Goeiemôre almal. Um, ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Dankie vir die voorreg om weer eens vanoggend uh, tydsament mekaar te spandeer vir dit wat die Here hierdie week op my hart gelê het met julle te kan deel, wys dit met mekaar te kan deel. En uh, weer eens wil ek julle nooi vandag om uh, vir julle 'n lekker koppie koffie te maak of 'n koppie tee in 'n uh, rustigheid te raak daar waar jy sit of waar jy is die handbrik op te trek en uh, te luister wat die Here hierdie week op my hart kom druk het en mag die Here ook jou hart ontvanklik maak mag die Here elkeen wat na hierdie voiceout luister self oortuig vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus en mag die Here almal diensbaar en bruikbaar maak vir sy werk dat ons, ons lampe sal volhou die lig sal uitskil laat uitskyn vir die wêreld hier buite en laat ons al uitgaan om 'n verskil te maak as koningskinders as direkte verteëwordigers van sy koninkryk. Um ek wil vandag vir almal uitnooi, weet die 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 Here het hierdie laaste paar weke swaar op my hart gedruk om te praat oor die volgende onderwerp En uh, ek wil dit graag met julle deel dit wat op my hart gelê word tydens die voorbereiding van hierdie onderwerp en ek glo vandag dat dit 'n onderwerp is wat elke gesin, elke familie, om die waarheid sê elke persoon aanraak in sy lewe en wat 'n invloed het op sy lewe en waar dit ook al gebeur of dit in jou verhouding is, in jou huisgesin, in jou huwelik glo ek dat die Here vandag 'n woord het wat hy met jou gaan spreek, wat hy op jou hart gaan druk en ek glo vertrou as jy na na jy hierdie voice note geluister het dat jy 100% sal weet wat die redes is, wat die wortelprobleme is vir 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 die vir, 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 vir die rede hoekom elke persoon deur hierdie moeilike uh uh manier van dominansie gaan ons gesels vandag uh gesels oor mishandeling dis wat die Here op my hart kom lê het om oor te gesels En um, ek wil vandag vir julle sê wat is mishandeling dit is wanneer jy iemand domineer of jy dikteer hom jy manipuleer hom dit is vir my 'n misbruik van gesag en 'n natuurlike disrespek uh, teenoor 'n uh, ander persoon of dit nou 'n vrou is of dit 'n kind is of dit 'n dier is uh, verstaan my punt mooi mishandeling het 'n breë spektrum maar ek wil graag vans, vandag gesels oor oor 2 ek wil konsentreer op twee uh, vorms van mishandeling vandag en die eerste waaroor ek wil gesels is uh, mondelingse uh, met die mond vir daai mishandeling van uh, mondelingse mishandeling wat jy iemand met die mond by die tong afbreek met woorde en of jy nou man of 'n vrou is of 'n jong seun of 'n jong dogter Ons weet wat die impak van woorde kan wees en natuurlik dan fisiese mishandeling waar daar 'n uh, persoon met met die vyfte geslaan word of met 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 die hande mishandel word en seer gemaak word en nie net dit is nie noodwendig 'n man op 'n vrou en dit kan 'n vrou op 'n man ook wees en selfs op kinders uh, dit is die twee vorme die twee waar uh, die twee vorme van mishandeling waaroor ek wou vandag gesels en ek wou regtig sê kyk die Here het vir my baie baie sterk op my hart gedruk om juis te konsentreer op mondelinge mishandeling ook waar jy met die woorde iemand afbreek en of dit nou 'n verhouding is wat jy 'n uh, man 'n uh, jong seun ontmoet dit of 'n jong dogter en jy is nog nie in huwelik nie moet jy hierdie tipe rooi ligte kan raak sien in dieselfde in jou huwelik ook ehm um, so verder deur hierdie leerstelling gaan ek meer konsentreer op sekere punte wat die Here op my hart uitgewys het maar ja as ons kyk na die mondelinge mishandeling ek ek voel in my hart dat daai Look. Vervloeking het 'n baie baie groot impak op enige persoon se lewe of op, op 'n kind se lewe is en of dit op 'n jong vrou of 'n jong dogter of 'n jong seun of 'n jong man se lewe is dat vervloeking 'n baie, baie baie groot impak uh op op 'n persoon se lewe. Jy baie van ons wat jonk was toe ons op skool was, uh, daar kan net iets wees wat 'n jong onderwyser oor jou uitgespreek het of waar kinders iets oor jou uitgespreek het, jou bespot het, jou getart het en al die jare dit jou al die jare bygebly en uh, ons mense verstaan nie wat die krag van vervloeking is nie en ja die woord se lewe en dood is in die mag van die tong spreuke 18 en 21 sê die Here dat daar 's krag in jou tong. Dit is uh, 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 dit is 'n klein orgaantjie wat 'n groot vuur aan die brand kan steek, 'n groot bos aan die brand kan steek deur vuur wat hy blaas. En we, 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 weet hy 'n tong kan soveel ongemak en uh, ontwrigting bring. Uh, die woord sê ook vir elke ligsinnige woord sal jy moet rekenskap gee op die daaraan oor deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Dis absoluut die waarheid en die Here waarsku elkeen van ons dat hierlik Mattheus 20:36: "Waar stuur die Here ons dat ons ons woorde moet oppas want jy kan 'n persoon of seën of jy kan hom afbreek, jy kan hom vervloek en uh, ons het baie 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 krag in woorde. Uh, dit het vir my baie belang dat jy dat die uh, woord wat die Here op my hart druk is wat die Here uh, sê in, in Spreuke 26:2 sê die Here laat soos voels verby jou gevlieg kom so sal 'n vloek verby jou gevlieg kom en jou nie tref as jy dit nie verdien nie en dis hoekom dit belangrik is dat ieder en elkeen van ons baie baie naby aan die Here moet lewe ons moet 'n verhouding met die Here kan hê he, en baie baie belangrik is moet die Here kan deel maak van elke besluit in ons lewe want die Here ken elke persoon hier buitekant of hy jonk is of hy 'n kind is of hy 'n ou persoon is of uh, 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 middeljarig die Here ken die harte van die mense hy ken die diep die donkerste geheim van elke persoon se hart en dis hoekom jy nie sonder die Here 'n besluit te kan maak nie. Dis hoekom jy die Here moet deel wees van elke besit in jou lewe. En ek wil vandag vir jou sê met wie praat ek vandag? Ek praat vandag met almal. Ek praat vandag met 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 jong seuns en met dogters en ek praat met vrouens en ek praat met mans. Ehm um, ek praat met huwelik paartjies en natuurlik baie baie belangrik. Ek praat vandag met ouers en ek wil julle regtig uitnooi om regtig drink jou koppie koffie of uh, drink 'n koppie tee en sit net regtig terug en lyste wat die Here hierdie hierdie paar dae op my hart kom druk het. Hou 'n notaboek, jy kan ook jou Bybel nader trek saam met my lees soos die skrifte wat die Here op my hart kom lê het en ek weet vandag dat die Here afspraak het met jou. Ek vertrou die Here totaal en al onvoorwaardelik dat die Here 'n saad in jou hart gaan plaas en ek vertrou ook dat die Here jou ontvanklik maak. Jy sal oortuig dat hy die kunsmis in die water sal gooi. Natuurlik die saad, die die landerye sal inoes as die saad ryp is. Baie baie belangrik. En my oë wil ek vandag vir julle sê ja, ek gaan praat met huwelike, ek gaan praat van huwelike en ek gaan praat oor verhoudings want of jy 'n jong dogter is van 14 en 15 jaar oud of 13 jaar oud en, en of jy 'n jong vrou is wat nog nie getroud is nie, miskien 'n student en dieselfde met 'n manstudent en of jy 'n huwelik is, ek gaan hierdie leerstelling gebruik om oor verhoudings te gesels in huwelike en baie baie belang dat ons die die wortelprobleme die erns van mishandeling uh, dat, dat ons dit wortel en tak sal openbaar en laat ons uh, die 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 vyand sal identifiseer vir wie hy ook al is want die woord sê ook dat va, ons dit is hoe 'n boom word aan sy vrugte geken baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê in my oë is daar twee tipe verhoudings of huwelike. Ons kan dit huwelik ook noem. Jy kry 'n wêreldse huwelike, wêreldse verhouding hier buitekant en dan 'n Christelike huwelik. Uh uh 'n uh, vertonye Christelike verhouding hier buitekant. Nou al wat die verskil is tussen die twee is En aan die een kant is mense self, hulle maak hulle eie besluite en, en ons moet onthou dat moslems trou ook en dat uh, boedisme en hindoeïsme, hulle almal trou ook. Hulle gaan ook in die huwelike in. Verstaan jy, en selfs met uh hier uh, hier's verskriklik baie huwelike van soos byvoorbeeld homoseksuele huwelike. Verstaan jy homoseksualiteit wat twee mans trou of twee vrouens trou. Daar is baie wêreldse huwelike hier buitekant. Dan kry jy 'n Christelike huwelik wat gebou is op die fondament van God se woord wat daar nie gecompromise word aan God se woord nie. Daar word nie gesway en draai aan die riglyne, beperkings van sy woord nie en natuurlik die Here is deel van daai besluit. Nou, ek gaan meer inwortel in, in daai Christelike huwelik, daai Christelike verhoudings en kom ons kyk, daar waar mishandeling plaasvind, daar's altyd 'n doel, 'n rede vir alles. Dis hoe die Here my kom leer dit in die 5 jaar plus bediening wat ek deur is uit ondervinding het. Die Here my soveel kom leer omdat ek werk in in bevrydingswerk en wat ek werk met baie baie egskeidings en huwelike wat ten gronde wil gaan en kindermishandelings uh dis 'n breë spektrum van werk wat ons doen en ek is absoluut geëerd en bevoordeel om 'n instrument vir God te wees en natuurlik die woord op hom te spreek. Ek wil julle vertel van 'n van 'n verhaal van 'n vrou ek het, ek doen hierdie werk vir vir amper 5 en 'n half jaar 6 jaar in my lewe en hierdie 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 verhaal wat ek julle wil vertel is nie 'n storie dit, dit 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 is 'n vrou wat wat my aangeraak het met wat mishandeling aanbetref om u ware te sê is hierdie hierdie hele leerstelling gebou op dit wat ek ervaar het in die 2-3 weke wat ek met hierdie vrou gewerk het, berading gegee het, nog nie bevryding gedoen het nie, maar wel 'n uh, uh, berading gedoen het en ek voel vandag vir die idee gee van weet jy wat drink 'n koppie koffie en kyk Luister na die na die vrou se verhaal. Luister na dit wat ek jou vertel want dit is nie 'n storie nie. Dit is nie iets wat iemand opgedink het nie. Dit is realiteit en weet jy die Here druk dit swaar op my hart dat sy nie al vrou is nie. Wat wat deur hierdie mishandelings gaan nie wat se lewe in 'n kwessie van 'n paar jaar totaal en al verwoes en uitmekaar getrek word deur verkeerde keuses in hulle lewe. En ek wil vandag vir jou sê dit is nie net mans wat vrouens mishandel nie. Daar's ook 'n uh, uh, vrouens wat mans mishandel en natuurlik die ouers wat kinders mishandel en dan daar diere mishandeling ook en natuurlik die kraf van vervloeking waar ons nou oor gepraat het maar hierdie leerstelling gaan meer oor wat met die met die met die fisiese mishandeling waar ons die wortelprobleme natuurlik uh um openbaar jy weet ek het hierdie vrou het op my pad gekom en uh um weet jy wat sy Ek ek wil hê julle moet daar stories sien, hierdie verhaal wat ek julle gaan vertel van ek sien 'n vrou wat op my pad kom wat op skool 'n fantastiese atleet was. Nou ek wil hê jy moet saam met my luister wat ek vandag en hierdie leerstelling sê sy het, sy sy't fantasties gedoen met atletiek, goed gedoen op skool. En weet jy wat, met al die uitdagings wat die lewe ons bied met met 'n uh, druk van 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 groepsdruk en en in en, en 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 verkeerde invloede wat op jou pad kom, het daai vrou nog steeds deur haar skoolloopbaan gegaan. En weet julle wat die dag toe sy besluit sy gaan trou, het sy 'n man ontmoet wat sy regtig respekteer het en baie weet sy was baie lief vir hom, groot uh, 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 punte, uh, positiewe punte in sy lewe gesien en sy het besluit sy wil met hierdie man trou en eh uh, wat op 'n of ander dag sy het met hierdie man gaan trou en weet jy op 'n of ander van die dag, op die dag van haar trou toe was sy nog steeds 'n mag, ok, en ons praat van 'n vrou wat 20 jaar plus was. So sy was wat wat 'n mens kan sê regtig hulle was lief vir die Here. Helaat groot geword in die kerk en sy was vir baie baie jong meisiekinders 'n baie baie groot voorbeeld en natuurlik baie naby aan die Here gelewe, volgens die woord van God, die riglyne ge, ge, gevolg om om skoon en heilig en rein te bly tot die dag wat sy getroud is en sy het gaan trou met die persoon. En op 'n of ander dag, na 'n jaar of 2 van huwelik het Al julle lewe begin uit mekaar uitval. Die man het begin aggressief word, haar mondeling verskriklik afgebreek en uh, mishandel. En op 'n ouendag het dit nog meer en meer en meer geeskaleer. Wat sy gestamp word, dan word sy hard gegryp aan die arms en op 'n ouendag word sy met vuiste geslaan en misbruik en op die einde van die dag, jy weet ek wil hê jy moet hierdie storie mooi luister want Ons praat hier van mense wat sê hulle ken Jesus Christus en uh, in 'n kwessie van 'n paar sekondes se besluite gemaak hulle besluite in sy trou en dit is hoe die persoon met wie hy getrou het totaal en al verander. En op 'n of ander dag dan drink hy en dis dwelms en as hy so gedrink is hy breek haar af met die tong hy breek hy hy hy, hy, hy mishandel haar met woorde hy vervloek haar eintlik maar flenters en sy is nie goed genoeg vir niks nie en en so sy word hoe sleg gesê vir kinders en op 'n stadion as die man dan dronk is dan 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 word sy somme verkrag of nou nou ek praat van verkrachting wat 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 glad nie volgens die natuurlik is God het die liefde mooi gemaak Satan maak dit vieslik en bewers nou kyk as jy en uh, nou vrou toe stap en jy gooi haar om en jy verkrag haar uh aanale seks, verstaan jy, dan dan gaan dit nie meer oor die liefde van Christus Jesus nie. Dan gaan dit oor wels en dit is alles dierlik, dit is alles natuurlik deel van die anti-kris. Maar my liewe broers en susters, so julle ver oggend luister na my. Hierdie vrou op pad gestap en weet jy ek het hierdie vrou se verhaal geLuister en uh, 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 berading gedoen op haar. Dit was 2-3 weke sê tente, tente pad wat ek saam met haar gestap het en weet jy op 'n van die dag Hoe daai man al hoeveel keer uh, verneek het met 'n ander vrou en nie net wit vrouens hier uh, selfs met met swart vrouens ook en is selfs met met mans rond gaan slaap het en en homoseksualiteit beoefen het en op 'n ander vyf dag hoe daai persoon daai manspersoon later met sy kinders begin peter het en uh, daar was net nooit daai grondige bewyse wat jy kan uitlê en hierdie dinge gaan openbaar in 'n hof nie maar dit is nou as jy wêreld gaan en jy kyk na hierdie goeie wêreld maar wat ek probeer vir jou sê op 'n ander van die dag na totale en al mishandeling vir hy hoe 'n paar jaar het, het die het het, het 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 die vrou besluit sy skei sy kom uit en sy was verrinewoos en nooit ooit weer dieselfde en jy kan haarself dink en wat vir my skokkend was van alles is ehm um, dat Die ja, ek wil nie eer dit sê nie want ek ek voel net dat die Here druk dit op my hart. Ek moenie verder praat as dit weet in in 'n rigting en praat nie. Maar wat ek probeer vir julle sê vandag is sy's help deur. En ek weet vandag sy's nie alleen. Hier's jong vrouens wat nog in verhoudings is, wat nog eers getroud is, die wat deur daai self te help deur gaan en dan is daar ook vrouens wat in huwelike is wat dieselfde help deur is. En nie net vrouens nie, daar's ook mans wat dit deur gaan en natuurlik van ons jonk en ons kan sien hoe ek hoe lyk like ons kinders hoe lyk like die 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 kinders buite hoe, hoe val ons jong mense uit mekaar uit maar op 'n ander vyandag het sy die man gelos sy het uitbeweeg sy het gehardloop en so so die duiwel dit wil hê het die man ook op 'n ander vyandag die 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 kinders geëis terug laat hy die kinders kan behou en uh, Jy weet wat, so daai hele lewe uitmekaar het geval en toe het sy nou weer op die ouene vydag weer 'n persoon ontmoet. Daar het dinge totaal en al weer eens uitmekaar uitgeval en, en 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 die man het ook rondgeslaap en weet hy het byvoorbeeld gesteel van die besigheid af en totaal en al uitmekaar het geval en toe het sy weer mense ont, ontmoet en 'n uh, weer 'n man ontmoet en so was dit die hele tyd 'n herhaling van dieselfde gemors oor en oor wat daai wat daai vrug en seën is, is iemand wat haar hele lewe uit mekaar uitval. En weet jy wat? Hierdie mishandeling het aangegaan tot op 'n punt waar sy gekom het waar sy voel sy wil nie meer lewe nie want daai depressie, die klippe wat op haar hart gepak word, al daai swaarheid het oor haar gekom en haar lewe vir jou so swaar, waar dit voel God het van jou vergeet en dan wil jy jou lewe beëindig. Nou kyk as jy op daai punt kom waar jy Hoeveel keer in jou lewe self moet probeer pleeg met pillet drink en jouself vergas en op 'n oueno van die dag 'n geweer vat en en en, en jouself wegblaas. Nou wil ek vandag vir jou sê net da moet baie in jou lewe verkeerd loop om daai besluite te, te maak. En op 'n oueno van die dag as jy in gees daarna kyk, is dit alles die werk van Satan. Nou my liewe broer en suster, uh sy sy toepene vir die dag probeer haarself skiet en uh, ja God het 'n beter doel en 'n beter plan vir haar gehad. Sy uh, uh, weet haar lewe het hy daar op einde gekom, maar sy het groot skade geharde uh, want sy het verkeerd geskiet, sy het haar hele gesig flenters uh, geskiet en na 'n hele paar jaar het sy vrede gemaak met die hele punt van sy gaan alleen aan en en sy probeer die skerwe optel van 'n baie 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 vreeslike uh vorm van skok en vrees en mishandelinge in haar lewe en weet jy wat ek kan ek kan soveel aangaan daar's soveel daar's soveel dinge om te sê maar dit dit sal net eenvoudig te veel tyd vat om in elke vorm van mishandeling in te gaan wat hierdie vrou deur is en ek wil van daai vir jou sê ek weet vandag in my hart dat daar baie baie jong meisiekinders is wat vandag na my luister en wat in verhoudings staan wat miskien in 'n verhouding staan nog nie eens getroud is en dan is daar jong vrouens wat in dieselfde probleem sit binne hulle huwelike wat hulle soos diere behandel word, as soos vloerlappe en hulle is net goed genoeg om klere te was, kos te maak, hulle is net goed genoeg vir seks, hulle is net goed genoeg om net daar rond te hang en die kinders groot te maak en verder gebruik die man sy gesag om natuurlik hulle almal te domineer en en hulle word behandel soos besittings. Verstaan jy, hy maak 'n afgod van hulle. Dit is sy besittings en ek praat hier net vandag van vrouens. Jy verstaan my baie baie mooi. Ek weet daar's baie mans ook wat net so mishandeld word en selfs kinders ook. Maar ek praat in 'n breë spektrum vandag en ek glo dat elkeen wat na hierdie voice note luister, verstaan wat ek probeer sê deur hierdie dinge. Nou ek wil vandag vir julle sê dat uh vir my daar's 'n baie baie groot verskil Tussen liefde en wellness. Kom ons vertaal baie baie mooi. 'n uh, Baie mans of jong seuns sal meisiekinders sê, weet jy wat, is, as sy nie vir die man wil seks gee nie, dan gaan soek hy iets anderste en weet jy wat, daar's 'n baie baie groot verskil tussen liefde en wellness. Totaal en al, ek wil dit hart neersit. Dit vir die Here ook baie belangrik dat ek dit hart en deuielik uitstipuleer. Want as jy waarlik lief is vir 'n persoon, as jy lief vir daai siel en jy gee ook om waar daai siel gaan wanneer sy kop neer lê of haar kop neer lê of hulle uitgaan of en moet doen. Ek kan vandag vir julle sê, welis, in ons seelikheid te perverse tyd het absoluut niks met die vorm van God se liefde te doen nie, absoluut niks. So dis vir God baie baie belangrik dat dat daar 'n doel en 'n rede is hoekom al hierdie onheil uh natuurlik oor 'n mens se lewe kom. Daar's 'n baie baie groot uh uh um, 'n rede daarvoor en dan wat die Here ook al baie op hy hart kom druk het is dat daar 'n baie baie groot verskil is tussen 'n uh, opregte Christen en 'n valse Christen nou 'n uh, opregte Christen is iemand wat regtig opreg is in sy hart met die Here. Hy het 'n verhouding met God. Verstaan jy? Hy kan met God praat. Hy doen sy Bybelstudie. Hy bid en hy jy kan op sy vrugte sien dat hierdie persoon lewe die Bybel in praktyk op sy lewe uit en hy's regtig opreg en hy het 'n verhouding met God. Baie baie belangrike opregte Christen het 'n verhouding met sy Vader in die hemel. As jy waarlik die Heilige Gees van God ontvang, moet jy met die Here 'n verhouding hê. Jy moet kan praat met hom. Ek bedoel, hoe moet die Here jou uitstuur? Hoe moet hy vir jou opdragte gee? Hoe moet hy jou praat as jy nie met die Here 'n verhouding het in jou hart, in gees met God 'n verhouding het met hom kan praat. Hoe gaan jy weet watter rigtings om te stap as jy God se stem nie kan hoor nie? En 'n valse Christen, 'n halve Christen is iemand wat in die naam van die Here praat en optree sonder dat God hom pinom het een toestemming gegee het. Maar Hy sê hierboekre, vertooi voor voor mense is hy 'n Christen en hy glo in Jesus Christus, maar 'n boom word aan sy vrugte geken. Die manier hoe hy optree, die manier hoe hy praat, die manier hoe hy sy vrou en sy kinders behandel of hoe die vrou haar man behandel, kan jy nie die Bybel in hulle lewens raak sien nie. En dit is 'n halwe Christen. Ek bedoel jy moet 'n verhouding met die Here. Ek kan vandag vir jou sê as jy nie met God kan praat 'n verhouding in jou hart met God kan praat en bid oor sekere sake en antwoorde van die Here afkry nie, nou wil ek vandag vir jou sê jy het geen gemeenskaplike verhouding met die lewende God nie. Jy kan net soosal in jou tuin gaan kry vir jou 'n bagsteen of 'n klip, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer, dan aanbid jy daai klip want hy praat ook nie terug met jou nie. My liewe broer en suster, jy moet God se stem kan hoor. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak en as God, as jou God as as jou stem stille wat jy met God nie verhouding het nie, wat jy nie met God kan praat nie, is daar 'n doel en 'n rede, daar's 'n probleem en daai probleem moet natuurlik uitgesorteer word. Jakobus 4:8 sê die Here nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind baie baie belangrik. Maar ehm um, ja, my, my my daar is van my leerstelle wat ek baie meer konsentreer as jou stem stil is natuurlik. Maar ek wil vandag vir jou sê ek praat met die ouers ook en 'n ouer en jy moet baie baie mooi luister as jy 'n ouer is van 'n seun of 'n dogter vandag. En jou jou kinders moet nog gaan trou, jou dogter moet gaan trou of jou seun moet gaan trou of jou kinders is klaar in 'n huwelik, jou seun of jou dogter. Ek wil vandag vir julle sê jou as julle as ouers het 'n baie baie belangrike doel met die seën en bevestiging van van julle kinders se lewensmaat in die huwelik. Nou sê jy vir my hoekom koord? Want ek kan vandag vir jou sê as jy as ouer, as pa van daai kind of dit 'n dogter of 'n seun is 'n verhouding met die lewende God jy kan met God praat in jou gees jy het 'n verhouding met God dan kan jy dan moet jy as ouer vir die Here vra of sy vrug en sy seun oor daai huwelik is my liewe broer en suster hier's 'n vrou het ek julle nou 'n verhaal vertel van 'n jong meisiekind fantasties op skool nê nee, met met sport en weet jy wat sy het haarself heilig en skoon gehou sy het in die kerk het sy 'n pad naby die Here gestap en selfs op haar huweliksdag was 'n magt gewees. So haar bedoelings was goed en was opreg. Haar ouers het haar laat trou met 'n man. En weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê met alle respek, haar ouers het glad nie 'n verhouding met God gehad nie, want hulle kon nie met hom praat nie. Want ek kan vandag vir jou sê as jy met God 'n verhouding het en jy praat met God, sal die Here vir jou sê of daai persoon opreg is. Die Here sal vir jou sê of daai persoon 'n satanist is of hy 'n ongelowige is of hy glo in ander gelowe of hy net plainweg 'n ateë is. En dit waar ons ouers baie baie belangrike doel in 'n en 'n en 'n daar's 'n doel hoekom jy in 'n kind se lewe is. En jy dit is vir kinders baie baie belangrike seën of verdog dat die ouers seën oor daai huwelik hy is. Maar dan moet jy ook natuurlike gehoorleiding van die Here afkry want die Here weet of daai man wat jou dogter mee wil trou of daai seun uh, of daai dogter waarmee jou seun wil trou of of hulle opregte kinders van die Here is of hulle verhouding met God het of hulle self met die Here kan praat bid hulle is God deel van hulle lewe uh, kan jy dit in sy lewe sien maar weet jy wat hoe sê die woord Satan kom soos 'n die dief in die nag soos 'n engel van die lig soos 'n bruillee of soek na iemand om te verslind en te fiskeer en natuurlik gaan hy sy beste voetjie voorsit verstaan jy en ons is 'n so onkundig as dit kom by hierdie punte nê wat Satan flinks kom En en as jy God se stem nie kan hoor nie, gaan jy ongelukkig nie weet of daai persoon 'n kind van die Here is of nie. Ek sê altyd vir mense wat hier by my kom, as ek vandag saam met jou kerk toe gaan, dit pla nie wat 'n kerket is nie. As ek 10 Christene uit jou kerk uitvat en ek sê vir jou, weet jy wat een van hierdie 10 Christene is vals? Sê vir my wat die een is vals. Gaan jy dit nie kan doen as jy nie 'n verhouding met God het nie? En dit is presies wat ek vandag met hierdie leerstelling vir jou wil leer. Jy gee jou dogter af aan 'n man, op 'n of ander dag is daai man 'n ateë, hy's vals of hy glo glad teen God nie en die lewende hel kom oor jou dogter af. En enige huwelik, vra maar enige persoon, uh, hierdie jong meisiekinders en jong seuns wat eendag wil trou. Enige huwelik, enige verhouding is op sy mooiste, op sy beste wanneer hy wanneer julle mekaar ontmoet en almo bederwing geskenk en jy's lief vir mekaar en jy toekomsplanne. Nou weet jy wat die sout van 'n huwelik begin kom hier in die middeljare nê, nee, wat julle mekaar moet lief hê soos die woord van God vir ons leer om mekaar lief te hê en so die ouers se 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 besluitneming om om jou dogter af te gee aan 'n seun of 'n seun aan 'n dogter dis verskriklik belangrik. Jy jy wil jou jy jy wil jy wil die Here deel maak van daai troudrag, van daai huwelik en jy wil weet Here ek het jou deel gemaak van daai besluit. So as daai persoon uh uh um, Oopene vandag sleg te vrugter dra dan weet jy iewers dit hydeere gaan oopmaak. Verdaai maar ons gaan nou daar kom. Dit vir myne baie baie belang dat ons ouers sal verstaan dat God moet deelgemaak of deelgemaak word van die besluit van van van, van die huweliksmaat en van jou kinders, die seën wat daaroor moet wees. Jy moet by die Here hoor of sy seën en vrug natuurlik oor daai huwelik is, want ek kan vandag vir jou sê, so mooi en heilig die huwelik kan wees, so kan dit 'n baie baie groot mislukking word. Het kan dit aanel word vir 'n vrou of vir 'n jong dogter of vir 'n jong man in 'n huwelik as dit nie van God af kom jy wil God se vrug en seën hê in 'n huwelik want as jou jou seun en jou dogter wat hulle met trou as hulle God die fondament van hulle huis het en hulle kan God se stem hoor en God is deel van hulle gebed hulle lees Bybel saam hulle gaan gereeld kerk toe en hulle gehoorsaam God se Bybel dan kan Satan enige aanslagte na daai huwelik hy toe gooi hy gaan nie regkom nie verstaan jy so 'n ander vrou kan aanlei by die man of 'n ander man kan aanlei by die vrou hy da gaan nie vrugte wees nie die vrou gaan nie val af oor en die man gaan ook nie in die gat val nie en soos die woord sê Jakobus 4:7 onderwerp julle aan God en wat sal sa wat dan doen? Weer staan Satan en hy sal wat doen? Hy sal van jou wegvlug. Absoluut. Dis hoekom dit so belangrik is dat God die fondamentus van die besluitneming van daai huwelik baie baie belangrik. Die Here het, het hardop my gedruk om natuurlik eh uh, uh, daaroor te gesels. So die stem van God is kritiek as dit by daai besluit te kom wat geneem word met 'n huwelik, met 'n verhouding en dit is 'n baie baie goeie eh uh, hoe kan ek sê 'n waarskuwing vir elke jong dogter, elke jong seun of jy nou op skool is en of jy 'n student is Baie baie belang dat jy die God se stem sal kan hoor dat jou ouerse verhouding met die Here sal hê en dat jy natuurlik regsaag gaan trou. Jy jy wil nie mekaar leer ken binne die huwelikkie wil, wil mekaar leer buite leer ken en dan wil jy natuurlik God se seën en vrug daaroor hê en jy wil weet die Here het vir jou in jou hart gelê. Hierdie is jou man wat ek vir jou gee wat ek saamgevoeg het mag niemand skaai nie. Baie baie belangrik. So die stem van God is kritiek. Dit is baie baie belangrik. Um, ek wil vandag vir julle sê ja. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'n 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 goeie boom kan nie slegte vrugte daarin en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En ek kan van daardie vir jou sê dat ehm um, ek werk met baie baie huwelike en op 'n of ander van die dag, hulle almal was lief vir mekaar en almal staan daar in die kerk en dit is alles net maanskyn en rose. En op 'n of ander van die dag na 'n paar jaar se huwelik, ons kan sien as ons net kyk na die statistieke van egskeidings in ons land, kan ons hart en duilik sien dat daar groot foute gemaak word en uh, mense verstaan nie waarna om te kyk nie, verkeerde besittings word geneem en mense skyn net eenvoudig te maklik en hulle beloftes teenoor hulle self teenoor hulle eggenoot en baie baie lank teenoor God beteken absoluut niks vir hulle nie. Dit dra geen krag of waarde nie en ek kan vandag vir jou sê jy gaan pa staan. Jy gaan pa staan vir daai beloftes wat jy voor die Here gemaak het. Die woord se hart en duile baie mense sê vir my maar koer wanneer mag ons dan skei? Die woord is hart en duidelik, jy laat tat jy jou man of jou vrou skei behalwe deur oorspel maak jy dat daai man of daai vrou egbreuk pleeg en enige persoon wat met daai vrou of daai man weer trou pleeg ook egbreuk so die seun van die mens die Christus die seun van God as jy wil hemel toe gaan moet jy die Bybel kan gehoorsaam so die seun van God die Christus Jesus Christus het vir jou gesê almale jy van jou man of jou vrou mag skei as vandat owwerspel plaas gevind het 100% luister mooi dis wat die Here vir jou sê jy kan nie jou man of jou vrou gaan skei omdat jy 'n bietjie koppe stamp oor die budget nie jy kan nie met jou vrou gaan skei omdat hy jou sla nie of jou man skei omdat hy jou sa nie jy kan nie met jou man gaan skei of jou vrou gaan skei omdat hy baie drink of baie dobbel nie vertaai of vertaal my punt baie baie mooi dat Daar is sekere riglyne in God se woord en jy moet daai Bybel riglyne gehoorsaam en jy moet natuurlik die vyand sien vir wie hy ook al is. En op die ander vyand het help jy wil klippe gooi na 'n ander persoon toe, maar jy selfie gehoorsaam nie en jy selfie gehoorsaam aan God se woord. Dit is baie baie belangrik. Die woord sê wanneer mag jy wanneer mag jy skei is wanneer daar oorspel plaas gevind het. En uh, baie baie belangrik Ek wil vandag in 'n verhouding ook vir jou sê, jongvrou, jong vrou, jong meisiekind, jong seun, jong man, student, wat jy ook al is. As jy vandag in 'n verhouding staan en daai boyfriend of daai girlfriend vernietig jou en slaap klaar rond en is besig met welle en pornografie, wil ek vandag vir jou sê, hardloop. Ek wil vandag vir jou sê, gemaak die Here deel van jou besluit en maak die Here totaal en al deel van jou besit of jy met daai persoon verder 'n pad wil stap. Want moenie dink na die huwelik, na die formulier en in die kerk wat jy voor die Here allerlei beloftes gemaak het, nou eweskielik gaan alles in plek val nie. 'n Boom word aan sy vrugte geken en jy moet die rooi ligte kan sien van die persoon wat jy natuurlik mee uh, uitgaan en date en uh, weet jy wat jy jy, jy spandeer mos tyd saam met 'n persoon en jy moet kan kyk, ken hy die Here? Praat hy met die Here? Gaan hy kerk toe? Uh, is hy dan vastag hoe gaan hoe hoe, hoe lyk like sy ouers as sy ouers lief vir die Here praat hulle met die Here verstaan my punt dis baie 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 belangrike punte daai jy wil nie in die verkeerde gat trap nie dit kan jou vir die res van jou lewe natuurlik eh uh, totaal en al verwoes in jou lewe ons sien die baie baie belangrik. Uh, jy moet 'n verhouding breek. As ek vandag vir jou sê, as jy 'n man sien vandag, ek werk met jong dogters, jong meisiekinders. Dan kom hulle by my aan. Die bo่ยvriende wat hulle het is gebodibuild en hulle is op steroïdes en hulle arm staan soos hulk wat hulle die vader weet dit is party mense doen dit as 'n stokperk en ander mense doen dit om te probeer groot wees en mense ek weet nie wat wil hulle doen om so te lykie man in elk geval daai steroïdes maak daai man verskriklik aggressief en kort van draad en môre dan stamp hy aan die meisiekind en môre slaan hy ja, haar dan vra hy weer om verskoning of as hy dronk word dan vervloek hy ja, haar en sê haar sleg en en verstaan jy en elke probleem wat op hulle pad kom wil hulle met fysika uitsorteer hulle wil alles slaan alles doodslaan en alles alles beledig en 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 waarskien en en verstaan jy en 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 dreig en ek wil van daardie vir jou sê hartklop Daar ek loop, ek wil vandag vir julle sê daar's groot probleme daar. Ek weet van jong vrouens wat by my kom, dan dan gebruik die manne dwelmse en as daai man daai dwelmse in dit is hy twee verskillende persone en Satan manifesteer deur daai persoon en hy behandel daai meisiekind soos hond. Hy behandel haar soos 'n stuk gemors en ek kan vandag vir jou sê, God het jou nie geskaap om die vloerlap en geen mens se so oortoe te wees nie. Jy's hier daar sodat mense oor jou kan trap nie. Weet jy wat? Dit is absoluut Lyster mooi, dit het absoluut niks met grootse liefde te doen of maar van sy koninkryk nie absoluut niks. So jy moet hierdie rooi ligte kan sien. As hy ou aggressief is, as hy kort van draad is, as hy die Here laster en as hy mense dag en nag wil slaan en hy's aggressie en hy behandel jou soos 'n hond. Maar ek vandag vir jou sê, dit gaan nie reg kom na jy getroud is nie. Jy gaan moet vir die Here bid en elke jong meisie kan elke jong man moet die Here gaan deel maak van jou besluit. As jy 'n persoon moet hê, dan is jy hoe lief vir 'n persoon. Onthou, liefde het absoluut niks met welesheid doen jy uit te waai nie niks. Versta jy moenie moenie laat die persoon jou dreig om met jou sekste en as jy nie wil vir hom seks hê nie dan, moet, dan wil hy eewes kielik iemand anders te gaan soek. Laat hy gaan. Op enige vyf dag is dit een van die tekens wat die Here vir jou gee dat hy jou nie werp is nie en dat hy jou net wil misbruik. As jy Makro toe gaan en jy gaan koop 'n fiets, jy ry nie met die fiets daai uit te gebruik die fiets vir 2 jaar en dan wil jy hom betaal nie. Verstaan jy? So so werk dit in God se koninkryk ook. Daai man, daai jong seun met die jongsien, be moet vir jou vra of hy met jou seksueel kan verkeer. Hy moet die hy moet die ouers vra en hy moet natuurlik vir God vra. Dis hoekom enige seksuele kontak binne die huwelik moet plaasvind. Dis hoekom die Here dit uh dis hoekom die Here dit vir ons wys. Dit is die riglyn en kompas, die fondament van sy woord. En as jy jy kan natuurlik maak wat jy wil, maar as jy jou eie kop volg, moet jy nie klaar, moet jy nie huil as jy buite die riglyn van bepaalde van God se woord lewe en die lewende hel kom kom op jy af nie, want by God is jy reg op werk. Daar's nie 'n middelweg nie as kortjie ja, as jy voor hierweek 16 dan is daar in die voor hierweek 16 moed dit nie gaan uittart nie moenie compromise aan die woord nie moenie swai en draai in God se woord nie want jy gaan jou vinger verbrand en môre val jou hele huwelik uitmekaar uit dan wil jy opstandig raak en kwaad vir God wees en kwaad vir die hele wêreld en eintlik het jy dit oor jouself gebring so baie maklik soos dit so ek wil van daai vir jou sê dat um, as jy daai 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 verkeerde goed aan 'n persoon sien dan is dit jou tekens van Weet jy wat jy moet die liefde van jy moet Jesus Christus in 'n persoon se lewe kan sien. Hy moet lief wees vir die Here. Die belangste van alles, die Here moet alles in eerste en sy of haar lewe wees. Hy hulle moet die kerk ken. Hulle moet die Bybel ken. Hy moet 'n verhouding met God hê. Ek praat nie van glo net in God nie. Ek praat van 'n verhouding met God wat hy God deel maak in sy finansies, sy gesondheid, sy huwelik, sy pad vorentoe, sy toekoms wat hy die Here deel maak. Dis vir God belangrik. Ek sê dit ek sê dit in my leerstelling omdat dit vir die Here belangrik is dat die, die Jesus Christus het die vloek aan die kruis geword sodat elkeen van ons die stem van die Here kan hoor. Moenie laat mense jou vertel nie almal kan God se stem hoor. Ek sê vandag vir jou, God in die hemel hoor my. So waarof daar God in die hemel is, jy jy moet die Here se stem kan hoor. My skape sal die herder se stem kan hoor en as jou stem stil is, is daar probleme en moet dit uitgesort word. Jy moet met jou Vader, die God wat jy in glo, moet jy 'n verhouding kan hê. Dis baie baie diskritiek. Dis, kritiek, dis baie, baie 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 belangrik. Ek wil vandag vir jou sê dat Satan manifesteer deur mense. Jy moet onthou dat 'n man en 'n vrou die mensdom, 'n mens be, be, bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees. Dit is waaroor jou liggaam bestaan en as jy net die die mooi sien van 'n mooi meisiekind en hoe mooi sy gebou, die mooi bene en haar mooi psagte persoonlikheid. As die meisiekind net kyk na die man, hierdie paar arms en hy's ge-gym en yes, hierdie ouer rye BMW en hierdie ou sakke vol geld, sy paal bly in groot kasteelhuise, hy het hoeveel plase en strandhuise en jy en jy en jy sien al hierdie wêreldse so goedes raak. Wil ek vandag vir sê jy kyk totaal en al na die verkeerde dinge. Want weet jy wat? vir God gaan alles oor wat in die hart aangaan en jy moet onthou 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid en dit gaan oor die gees wat binne daai persoon is as as hy waarlik die die Heilige Gees binne hom het, moet jy Jesus Christus binne hom kan kan raak sien en natuurlik moet jy met God tevou, jy moet met God kan praat. My skaapies sal die Herder se stem kan hoor en jy moet die Here kan deel maak van daai besig, want die laaste ding wat jy wil doen is om in daai huwelik in te stap saam met hierdie persoon en op 'n ander van die dag wat dit wolf en skaap klere, hy sê hipokrit, hy skyn heilige en dan gebeure wat met hierdie jong vrou gebeure wat ek nou vir julle die verhaal van vertel het wat haar hele lewe uitmekaar uitgevall het, het totaal en al uitmekaar dit was hel dit was kok dit was vrees sy was so 'n hond behandel mishandeling op die ergste graad dis die laaste ding wat jy as jong dogter of jong seun wil doen en as jy vandag in die huwelik is en jy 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 jy, jy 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 het die vloerlap in die huis of jy nou 'n man of 'n vrou is of 'n jong dogter of 'n jong seun, jy word vertrap, jy word gevloek, jy word mishandel en geslaan, jou arms is potblou, jy word geskop, geslaan, jy word van agteraf verkrag sonder toestemming. Dit het absoluut niks van God se liefde te doen, Hier wil ek vandag vir jou sê. Kyk in gees. Kyk in gees na daai persoon. Dan weet jy waarmee jy te doen het. En dit is Satan in gees. Jy moet onthou, die woord se Efesius IV, 6 tafel s vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem, luister mooi, is nie die skepingswerk van God nie. God het alles en almal geskaap. Die probleem is nie die skepingswerk van God, dit is die boosheid wat van binne af uit die persoonheid manifesteer en 'n boom word aan sy vrugte geken. Baie baie belangrik en dis hoe jy sien wie lewe binne daai persoon is. Jesus binne hom, kan jy Jesus binne hom sien of 'n Satan in hom nou. Ek kan vandag vir jou sê as hy jou verkrag en jou misbruik en hy sê vloek op en dag na vloek en skree jy, behandel hy jou soos 'n hond. Wil ek vandag vir jou sê daar's groot probleme in sy lewe in. Weet jy, jy sal ook baie kere sê jy dubbele verhoudings sien. Wie eendag vrede teë jou op, die ander dag gooi hy jou toe met blomme, die ander dag vloek hy jou en hy slaan in hy's kop jou. Dis alles tekens van daar's 'n probleem in daai persoon se lewe en ek wil vandag vir jou sê die Here sê vir jou Wanneer mag jy skei? Jy kan nie net die ou gaan skei omdat hy jou sla nie. Jy kan nie net 'n ou gaan skei omdat hy jou vloek of omdat hulle nie oor die budget saamstem nie. Daar's 'n probleem met daai persoon. Enige pa wat sy kinders molesteer of wat sy vrou slaan of haar vloek of dag en nag dronk lê by die bar of gaan rondtoer, daar's 'n probleem met daai persone. Weet jy wat? 'n Boom word aan sy vrugte geken. Dit sê vir my dadelik in gees as ek na daai persoon kyk, sien ek die rooi ligte en dit is natuurlik Satan wat deur hom manifesteer. En weet jy wat? formers ook genade. Die Here sê in sy woord enige sondes vergewe behowas jy die Heilige Gees laster. So, ewen vir daai persoon is daar ook genade. Hy moet geestelik, jy lê kort geestelike hou op. Jy sal moet terugbeweeg na die Here toe. Jy kan na allerlei mense toe hardloop, besoekkundiges en allerlei goed. Kom ek vertel julle, daar's geen beter dokter as dokter Jesus Christus nie. Alrite. En Alles is geestelik. Alles hier buitekant bestaan as geestelik. As jy vandag doodgaan, alles Alles na die dood gaan alles oor gees en vandag ook alles gaan in gees. Jy dis hoekom dit vir die Here so belangrik, jy glo in die Heilige Gees, kan jy Heilige Gees sien. Nee, ek koerte kan jy Heilige Gees sien. Nie. Nou as jy glo in die Heilige Gees, moet jy glo in Satan en sy bose magte ook. Alles, alles is in gees. En dis wat die Here vandag wil hê jy moet leer, die derde man wat sy vrou vloek en sla en skop en verkrag aan naalseks, dit wat alles dierlik en alles deel van die anti-kristus. Dit is absoluut niks maar niks met God se liefde en sy koninkryk bedoel nie. Dit was nie van die begin af God se plan dat dat die wêreld so uitmekaar gaan nie. God se plan vir hierdie wêreld was baie anders as wat ons heuidiglik sien. En dis hoekom dit so belangrik is elke jong meisiekind of jy 13 of 14 of 15 is dat jy die regte vriend sal ontmoet en rein en heilig sal bly of jy seën of verdogter is tot die dag van jou huwelik. Maak God deel van jou besluite dat daar vrug en seën oor jou lewe is. Die laaste ding wat jy oor jou lewe wil hê is die vloek wat oor jou hang wat alles sal vir vandag alles sal verkeerd gaan in jou lewe as jy nie volgens die riglyne bepalings van God se woord lewe nie. Die Here hoor wat ek vandag sê. Dit is belangrik dat jy sal luister. Jy wil die regte persoon trou in jou lewe sodat jy geseën kan wees vorentoe en jy wil die Here deel maak daarvan. Net soos jou ouers, jou ouers het 'n te verskriklike groot verantwoordelikheid met wie jy trou en laat hulle sien daaroor dat hulle God sal deel maak van daai huwelik. Want iets doen ons mense verkeerd. As jy hulle sien hoe veel verskillende as guidons who feel who, who feel skaidings daar buite is, is dit hart en duidelik ons mense gaan al 3 4 500 000 rand uit vir troues en dis een groot geleentheid die troue hou 2 of 3 jaar of 3 maande of hoe lank en outomaties is alles 'n gemors alles is 'n morf van tyd en dit is alles teken vir jou dat die Here is nie die fondament in daai besluite nie en ek wil vanaf sê daar daar's 'n groot verskil tussen 'n wêreldse huwelik en wat dit daai 'n Christelike huwelik as jy 'n Christelike huwelik wil hê moet die Here die senterpunt die fondament van daai huwelik wees baie baie belangrik dit vir God by belong that ticket Natuurlik vir julle jy sê, jy moet die rooi ligte in hierdie dinge raaksien. As jy vandag in 'n huwelik is en 'n man slaan jou en hy verkrag jou en hy en hy en hy skop jou en hy vervloek jou en hy slaan jou kinders, hy lom met jou kinders, hy drink, hy hy mis hy's doebo, hy hy's hy in doebo ry, hy hy hoer rond en hy's aggressief en weet jy wat, jy's soos 'n vloerlap in die huis. Jy moet die rooi ligte raaksien en my raad vandag is jy vir jou gaan uit en en en, en gaan sonde en, en en gaan skei hom nie. Luister mooi, vir God is die huwelik heilig, dit is vir God Daar die huwelik is vir God ongelooflik baie belangrik. Maar daar's niks verkeerd om uit te beweeg en te sê, weet jy ek sien die rooi ligte. As iemand op my pad kom en die vrou sê vir my, "Luister, nie, my man slaan my elke aand. Kyk hoe lyk ek geslaan." Dan moet ek die rooi ligte kan raaksien. En dit help nie aksie die vrou, weet jy wat? Vergewe hom gaan maar terug huis toe. Elke dag slaan die ou of elke week slaan die ou haar nie. Die Here verwag van my as beraader, as geestelike leier om vater te sê, weet jy wat? Kom uit daai omstandighede uit. Vat jouself, vat jou kinders, gaan terug na jou ouers toe of gaan na jou broers of jou susters. Kom uit die omstandighede, Here uit. En af van daarof bid tot vir die Here en ons werk hierdie ding. En weet jy wat die woord sê in 1 Petrus 3:1 en 2 dat 'n vrou deur die foebo wat sy stel, haar man sal wen vir die koninkryk van God sonder om 'n woord te sê. En ek staan vas op daai woord. Maar jy moet uit daai omstandighede uitkom. Maar daar waar daai man op sak en as gaan sit, wat sy hele familie, sy kinders almal weg is. Dis juist daar waar die Here begin met hom werk. En dan tree jy in in gebed. gebed jy Gebe gebede dra krag en dan vra ons dat die Here se wil natuurlik jy wil God se stem hoor jy wil nie die Here deel maar van hy besit dit help nie ek skei hom weet jy wat hy is sleg jy vertel almal hoe sleg hy maar weet jy wat jy self nie eens op God se vlak nie en jy het self so baie foute want God is 'n regverdige God. Hy gaan nie, jy kan kies omdat jy 'n Christen is nie. Hy het nie wit broodjie, hy's nie aannemer van 'n persoon nie. Die Bybel is jou riglyn, jou kompas, jou fondament. Vir die Here is afskeidings baie uh, God haat afskeidings. Ek gaan hy nou op daai woord toe kom. Maar op die ouene van die dag vir die Here is die huwelik belangrik. En wie val die huwelike aan? Dis nie God nie. God is vir huwelike. Hy sê teen huwelike. Dis Satan wat huwelike aanval. So moenie net uitgaan jy het 'n belofte teenoor jouself teenoor jou eggenoot teenoor God gemaak dit is nie dit is nie Vertaal my per God is nie jou chommy nie en hy hy, hy is niemand se speelmaat nie. Jy het 'n belofte teenoor die Allerheilige God gemaak en jy het vir die Here sê deur lewe en dood sal ek by, by hierdie persoon staan. Ek sal hom lief hê soos Christus die kerk liefgehad het. Soos hy homself lief het, so sal hy my lief hê en jy sal hom onderdanig wees. Jy sal vir hom lief wees en julle moet hierdie pad kan staan en julle moet julle julle beloftes teenoor mekaar moet krag dra en jy moet dit sterk staan deur modder en bloed moet julle by mekaar kan staan en die grootte probleem is ons kinders laat ons mense hierdie goed nie in gees sien nie ons verstaan nie dit word teen ons kerke geleer en baie mense is onkundig uh uh met die geestelike aspek van ons geloof en dis hoekom daar soveel afkeidings is verkeerde keuses wat besluit maak en as jy wel in die huwelik is en dinge gaan uitmekaar uit dan dan kry jy dwaaseraad jy, jy word nie met wysheid bedien nie môre se huwelik op die rotse en weet jy wat op enige verdag is dit die kinders wat die wat die meeste seer kry maar natuurlik moet jy ook weet jy gaan paas dan vir daai beloftes wat jy voor God gemaak het baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um vir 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 goed, jy moet jy uh, jy moet uit die omstandighede uit kan kom. Soos byvoorbeeld wanneer wanneer 'n man jou slaan, uh, kom uit daai omstandighede uit. Gaan na jou ouers toe of gaan na jou broers en susters toe en van daar af werk jy die saak. Wat jy gaan vir vir geeslike hulp in die Here vertrou dat die Here jou huwelik sal beredder, dat die Here sal intree in daai Christelike huwelik. Baie baie belang, maar jy moet jou kant ook skoon. Nou baie baie belangrik. Ek wil vandag wys hoe lyk like 'n ware liefde vir mekaar in die huwelik. Hoe lyk like God se huwelik? Hoe lyk like God se huwelik? kan net vir julle lees. Dit is fantasties. Drink hy koppie koffie, eh uh, drink hy tee, luister wat die Here in sy woord sê. Ek lees vir julle Efesiëer 5 vers 31, ag 21 tot 33. Eh uh, sit terug, luister, luister mooi wat die Here sê. Dis 'n Christelike huwelik. Ehm um, Die Here sê, dit gaan oor man en vrou. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Dit is respekvol, nie mishandel mekaar nie. Vrouens wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. So as jy aan die Here onderdanig is, moet jy aan die man ook onderdanig wees. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam van die liggaam sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens in alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouens liefhê soos Christus die kerk liefgehad en sy lewe daarvoor afgelewer het. Syne lief moet jy jou vrou hê. He. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy nadat hy dit met water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, dergeliks, heilig en onberuslik. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy vrou liefhet, het homself lief, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit soos Christus met sy kerk doen, omdat sy liggaam, omdat dit sy liggaam is, waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif: Daarom sal 'n man Uh, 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 daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Nou daai een wees is nie net saam in die huwelik in vlees een nie, maar ook in gees word jy een in gees. As jy en jou man uh, natuurlik trougemeenskap het, word julle een in gees. Hierin lê daar 'n diepe geheimnis soos ek nou vir julle verduidelik het opgesluit en ek pas dit daar Ek pas dit toe op Christus en die kerk, maar dit is ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself liefhet en die vrou moet aan haar man eerbied betoon. Baie baie belangrik. Jy weet my liewe boetie en sussie, so ek hoor van mense wat wel getroud is en hulle is so lief vir mekaar dan sê nou praat ek hier van mense wat hulle self Christene noem en hulle glo in Jesus Christus en weet jy wat hulle is 100% reg niemand kan hulle iets leer hulle is so oogmoedig en eh uh, uh, weet jy wat niemand kan hulle iets leer en as jy jou mond oop maak dan is jy vals nou weet jy wat hier is mense wat lief is vir die Here en hulle glo in Jesus Christus en dan swing hulle Dis wat hulle doen. Hulle gebruik hulle vrouens. Hulle is nou in die huwelik saam en het allerlei beloftes voor God gemaak in die kerk wat al die pad anyway hypocriet is. Uh skyn heilig is en dan gaan swing hulle met hulle vrouens en hulle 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 leen hulle vrouens uit aan ander mans en hulle gaan saap weer by ander vrouens en weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê God het absoluut niks met hoerery en onseledigheid te doen nie. God het niks met wellness te doen nie. Dit het absoluut niks met God se huwelik te doen wat vir God die huwelik egte is heilig. God het die liefde mooi gemaak. Satan maak dit natuurlik vieslik en perverse en dit is hoe 'n boom aan sy vrugte geken word en dis die rooi ligte wat vir my wys daar's groot fout in daai huwelik en dit noem ek natuurlike wêreldse huwelik baie baie belangrik. Jesus se kultuur, weet jy wat is Jesus se kultuur? Een man, een vrou. Hisse kultuur, een man, een vrou. Die woord sê in 1 Korintiërs 7 vers 1 tot 5, ek lees dit vir julle, luister hierdie pragtige skrif. Uh, uh 1 Korintiërs 7:1 tot 5. Uh, drink hy koffie koffie. Luister wat die Here hier sê. Ek kom nou by die dinge waaroor jy aan my geskryf het. Hierdie gaan alles oor die raad uh, oor huwelik. Dit is goed vir 'n man om sonder 'n vrou te lewe, maar weens die gevare van onseledigheid behoort elke man sy eie vrou lief te hê en elke vrou haar eie man Bybaai belangrik. Die man moet sy huweliksplig teenoor sy vrou nakom en net so ook die vrou teenoor haar man. Die vrou beskik nie oor haar eie liggaam nie, maar die man. Net so beskik die man ook nie oor sy eie liggaam nie, maar die vrou moenie vir mekaar omgang, dit is seks weier nie, behalwe met wederwysydse toestemming en net vir 'n bepaalde tyd om julle aan die gebed te wy. Dis wanneer jy nou vas byvoorbeeld. Daarna moet julle weer saamkom sodat die satan, dit is satan en sy bose magte julle nie miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing verlei nie. So dis hart en duidelik in hierdie eerste 5 verse dat vir God is die huwelik verskriklik belangrik en die huwelik is die huwelik, die Christelike huwelik gaan oor een man en een vrou, nie een man en een en nog 'n man nie, nie nog 'n vrou, een vrou en nog 'n vrou of 'n uh, Uh, verstaan my punt 'n klomp meer 'n klomp swinger se en 'n klomp mans en goede vir Jesus kultuur is een man en een vrou volgens die woord van God wat die Here ons leer dan nou, baie belangrik hoekom net een man een vrou luister baie mooi elke jong meisie elke jong seun studente hoe oud jy ook al is elkeen wat in die huwelike vandag hoekom net een man hoekom net een vrou As dit nou by seksualiteit kom natuurlik en in 'n huwelik. Luister mooi wat sê die Here hier. Jy. Uh Malakhi 2:13 tot 16. Ek luister, ek lees dit vir julle. Daar is nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sig by die altaar van die Here omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie. So baie van ons mense huil en kerm omdat God nie ons gebede wil antwoord nie. Alles val uit mekaar uit in ons lewens, nê? Nee? Dis wat nou by jy. en julle vra waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeure tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar. Uh ehm um, ja, jy was ontrou uh, aan haar, ontrou aan jou eie vrou, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het. Almal wat in die huwelik staan, wat jy beloftes gemaak het. Die Here het man en vrou een gemaak, een in liggaam en in gees. En waarom een? Hoekom, hoekom net een man en een vrou? Hier sê die Here dit, omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle. Moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Dit dat dit kan nie sowel 'n man of wees, vertooi man of vrou, dit is wat die Here hier sê in die woord. Die Here, die God van Israel, luister mooi, luister mooi, almal luister mooi wat ek sê. Die Here, die God van Israel, vers 16, sê hy haat egskeidings. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here die almagtige, beheer julle, moenie ontrou wees nie. So my liewe broer en suster, as jy vandag in die huwelik is, is hierdie 'n baie groot lewensles vir jou in jou huwelik En as jy jou vrou aan jou vrou ontrou was of jou vrou was aan trou aan jou, is dit tyd om terug te draai na die Here toe. Baie baie belangrik terug te kom op sy vlak. Maar vir elke jong meisiekind en jong seun wat vandag na oom Koert luister, wil ek vandag vir jou sê of jy 'n studente is of jy 'n mannetjie van 14 jaar oud is of 'n dogter van 16, daar die Here vir jou gesê hoekom net een man en een vrou en as jy seën en vrug in jou lewe wil hê, As jy God se seën oor jou lewe wil hê, dan wag jy vir die regte persoon wat die Here op jou pad bring. Nie net jy loop hier buite rond te vat die eerste man wat kom en gaan trou nie. Jy maak die Here deel, gaan soek God se stem op, Ga maak die Here deel in jou hart. Jou ouers ook, jou ouers moet kan luister by die Here of dit die man, die vrou is wat die Here vir jou vir jou seën jou dogter gee, sodat haar vrug en seën oor haar hy huwelik sal wees. Ek ek het ook jong seuns En ja, hulle gaan ook eendag 'n uh, jong dogters moet hê. Maar ek kan vandag vir jou sê dis vir my baie belang dat die Here se seën en vrug oor daai kinders sal wees en dat hulle die regte uh, vrouens sal kry en dat hulle God sal verheerlik deur hulle geloof en gehoorsaamheid. En my kinders het 'n verhouding met die Here. Hulle praat met God, hulle hoor Sy stem, hulle het 'n verhouding met die Here en dit is al. Dis die grootste geskenk wat jy as ouer binommer 1 vir jou kinders kan gee, is die voordeel om die Heilige Gees te ken om met hom 'n natuurlike verhouding te kan hê. Dis verskriklik, dis kritiek, dis verskriklik vir Herebelangrik. Ek wil vandag vir julle sê wat sê die Here oor seks voor huwelik. Daar's soveel skrifte in die Bybel oor seks voor huwelik en hier praat ek 100% met ongetroudes en met weduwees. Ek skriffie wat die Here op my hart kom lê het, twee skriffies. Daar's so baie skrifte in die Bybel, maar ek gaan konsentreer op die twee wat die Here my gegee het. 1 Korintiërs 7 vers 8 en 9 het die Here vir my gegee. Luister mooi, luister mooi wat sê die Here hierso. 1 Korintiërs 7 vers 8 en 9. Vir die ongetroudes en die weduwees sê ek, dit is vir hulle goed om ongetrou te bly soos ek. Maar as hulle nie in onthouding kan leef nie, moet hulle trou want dit is beter om te trou as om deur hartstog verteer te word. So as jy die polisie is dat jy nie 'n man of 'n vrou nodig het jy jy nie, jy hoef nie te trou nie. Jy's nie afhanklik daarvoor nie en jy gaan slaap hier rond nie. Hoef seksus nie vir jou 'n prioriteit nie. Jy het nie 'n saak daarmee. Sê hierdie woord vir jou. Paulus sê vir jou dit. Dan's dit beter om soos hy te wees in 'n onthuiding te lewe. Jy het nie 'n man, jy het nie 'n vrou nie en dis dit en jy lewe aan en verder lewe jy vir die Here. Baie baie belangrik. Okay. So jy het 'n keuse. As jy wel wil trou, kan jy trou. Dit is wat die skrif sê, maar as jy nie hoef te trou en die moeder dan nie doen nie, dan bly jy soos Paulus. 1 Korintiërs 7:25 25 tot 28. Luister hierdie kritieke skrif. Dit gaan vir die ongetroudes en die weduwees. Luister mooi wat die Here hier sê. Baie belangrik, 1 Korintiërs 7:25 tot 28. Wat die ongetroudes betref, het ek geen bevel van die Here nie, maar ek gee my eie mening as iemand wat deur die genade van die Here betroubaar is. Ek meen dat met die oog op die swaarkry van die eindtyd, dit vir 'n mens goed is om te bly soos hy is. As jy nie getroud as, as as jy getroud is, moenie skeyn nie. As jy ongetroud is, moenie 'n vrou soek nie, moenie 'n man soek nie. Maar as jy tog trou, doen jy nie verkeerd nie. Uh doen jy nie verkeerd nie en as En, en as 'n jong meisie trou, doen sy nie verkeerd nie, maar sulke mense luister mooi, maar sulke mense sal swaar kry in hierdie lewe en ek wil julle dit bespaar. Baie baie belangrik, net so hier waarsku Paulus ons, jy, jy kan jy kan trou, jy kan aangaan in jou lewe, maar jy moet weet jy kan groot aanvalle beleef. En weet jy wat? Die Here sê in sy woord dat Die Here het nie die vrede gebring nie, maar die swaar. Vertel hy twee dag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter dat 'n eie eie 'n man sê hy huismense sal sy vyande wees en uh, gesinne sal onderling uh, huisgesin sal onderling verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. Maar wat die Here daardeur wil sê is, dit gaan alles oor die geestelike aspek van ons geloof jy kan hoën suiwerheid en heiligheid wees die dag wanneer jy trou wat jy man vat wat jy seks het wat jy een in gees word as jy jy kan hoën suiwerheid en heiligheid voor die Here staan as daai man nog nie bevryding ontvang hy nie hy's nie suiwerheid en heiligheid nie en daar's allerlei 'n vloeking goed wat deur sy bloedlyne kom gaan dit jou raak verstaan jy daar gee verwerping depressie opstandigheid woede kwaad al daai emosies watte vloeke ook al daar deur daai man se bloedlyne kom watte son is hy ook al skien vooriewelik se seks en dwelms gebruik en alles jy gaan een in gees word met daai hele setup as ek dit so kan noem nê nee? en dit gaan jou raak dit is wat Paulus eintlik hierdeur vir jou wil sê so as jy trou sorg dat jy reg trou en sorg dat jy persoon trou wat die Here ken wat die Here se stem kan hoor en luister jouself by die Here ook maak die Here deel van jou besluite die, die, die laaste ding wat jy do, wil doen elke verkeerde man of vrou te gaan trou. Die laaste ding wat jy wil doen is om in onsedelikheid hier buite te lewe met elke lewende sielie buite seks te en rond te slaap en rond te hoer. Die die woord is hart en duilik, dit het absoluut niks met God se liefde, dit het niks met sy koninkryk te doen. En as jy nie tot bekering kom en terugkom op God se vlak nie, kan dit vir jou 'n plek in die koninkryk van God beteken. Moenie met jou plek in God se koninkryk dobbel nie. Dit is nie goed om dit te doen moe nie. Moenie moenie vir God toornig maak nie. Moet hom oké uit tart nie baie belangrik baie baie belangrike waarskuwing wat die Here op my hart kom druk het is 'n waarskuwing, maar ek het dit nogal hier geskryf, waarskuwing vir elke opregte kind van God. As jy jouself vandag 'n Christen noem, jy's lief vir die Here en uh, en God is aan alles eerste in jou lewe, dan waarsku die Here jou. En ek glo ook dat ek is nie al een wat hierdie waarskuwinge is al vir jou gegee het nie, maar ek wil konsentreer op ten minste een of twee versies uit hierdie Skrif uit. Maar ek lees die Here se Skrif, luister na 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5. Ek lees dit vir julle. En uh, ja, uh, 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, ek lees dit vir julle. Uh, daar sal swaar tye kom, dit sal jy moet weet. In die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpratig en verwant, beleedigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig. Hulle sal liefdeloos en onversoonlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie, baie baie belangrik. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig. Hulle sal nou mooi hierdie volgende verse. Hulle sal eerder liefde vir God, genot hê as liefde vir God. Alraai daat baie mense, hulle sal eerder uh uh weet hulle sal hulle sal enigiets lie luite kan doen behalwe om deel te raak van God se kerk, uh, behalwe om Bybel te lees, behalwe om te bid, tyd saam met die Here te spandeer en natuurlik uit te reik en te doen wat God vir hulle sê. Hulle sal leer te hulle sal die wêreld lief hê, hulle sal nie God lief hê nie. Hulle, hulle hulle kan dan miskien met die monde bely, maar met, met hulle harte is hulle baie ver van die Here af en dis baie baie belang dit wat daai skrif vir jou eintlik sê. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. En dan baie belang, hoor hierson ver 5. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdiens hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Hoor wat is die raad? Hoor wat sê die raad van hierdie woord? Bly weg van sulke mense af. All right, so hulle sal hulle sal die uiterlike skyn van godsdiens hê. Hulle sal in die kerke sit. Hulle sal 'n uh, 'n um, Hulle sal allerlei goeie sê en doen in die naam van die Here, maar hulle sal die krag van God glad nie ken nie. Verstaan jy hulle? Hulle hulle ken God nie, hulle het nie verhouding met God nie en 'n boom word aan sy vrugte ken. Sondag sit hulle die kerkbanke vol en Maandag dan steel hulle geld en hulle is korrup en bedrog en besig met geldwasery. Hulle hulle slaap rond, hulle huur hulle vrouens uit aan swingers en laat ander mans by hulle vrouens slaap. Hulle is besig met afgodsdienste soos vrymeselaars. Vertel hulle besig met dwelms. Hulle is besig met, met moord te verkrachtings, hoerery, vertaai my punt. Hulle sal die uiterlike skyn van godsdienst hê. Hulle sal die kerkbanke vol sit, maar hulle sal die krag van God nie ken nie. 1 Korintiërs 4:20 sê die Here dat sy koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, dis 'n koninkryk van krag, die krag van God. Jy met die geestelike Krag van God ken as jy die Heilige Gees ontvang het, ontvang jy geestelike gawes. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Daar's geestelike gawes wat jy ontvang. Jy moet God se stem kan hoor. My skape sal die herder se stem kan hoor en jy moet die Here deel maak van jou dag tot dag bestaan. Jy moet gaan, jy moet die Here deel maak van jou gesluitte. Jy moet gaan waar hy jou stuur. Dis verskriklik, verskriklik belangrik. Alraai, jy kan nie net almal is Christus, almal glo in Jesus Christus. Almal gaan hemel toe. Maar nie almal kan God se stem hoor nie. Nie almal weet jy wat almal glo in Jesus Christus, almal wil hemel toe gaan. Maar gaan kyk hoe lewe. Verdraai, onthou net Satan, hy glo ook in Jesus Christus. Uh en uh, en en hy weet hy is die seun van God, maar dit maak nie outomaties dat hy hemel toe gaan nie. Verdraai, dis hoekom die woord ook sê, nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ding gaan nie. Baie baie belang, jy moet 'n verhouding met jou God, met jou Vader hê. Baie baie belang, jy moet sy stem kan hoor in jou hart en jou gees moet jy met God 'n verhouding kan hê. Dis vir Here baie baie belang dat ek konsentreer op dit. Eh, die Here het vir my notas wat ek gemaak het aanale seks verkrachting dit het alles niks met God se liefde en sy koninkryk te doen nie. dit is dierlik dit is onnatuurlik dit het niks met God se liefde uit te waai want die God se liefde is God het die liefde mooi gemaak Satan maak dit siek en perverse dit is alles deel van die anti-kris die dag wanneer jy jou vrou moet verkrag die, die die dag wanneer jy enige vrou verkrag of enige man moet verkrag die dag wanneer jy met iemand aan naal seks het wil ek vandag vir jou sê jy die pad totaal aan albuister geraak dit het niks met die natuurlike van God se koninkryk uit te waai en my raad vandag is kom terug op God se vlak gaan soek die Here op gaan soek sy aangesig op baie baie belangrik God verwag van niemand van ons, of jy is seun, jy jong seun is of verdogter, uh, of jy 'n man of vrou is in die huwelik, God verwag nie van jou om 'n vloerlap vir niemand te wees hier buitekant nie. As jy die Here, as jy jou vrou en jou man daar onderdanig wees en respek het vir God en respek het vir jou man, respek het vir jou vrou, liefhie soos Christus die kerk liefgehad het, sal God altyd die die fondament van jou huis wees en Satan kan enige aanval op jou huwelik rig. Dit sal a, absoluut, hy sal hy sal geen vrugte dra daai aanvalle sal absoluut nik vrugte dra nie baie baie, baie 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 belangrik ek wil vandag vir julle elke man seun se opdrag teenoor die huwelik en die verhouding as jy 'n jong seun of 'n man is vandag of in 'n verhouding is en of jy in huwelik is ek wil vanaand sê as jy 'n jong man is wat nog in 'n verhouding is is respekteer die Here respekteer die siel wat voor jou staan respekteer respekteer die Here respekteer jou God jou geloof en jy moet respek hê vir die persoon wat wat op jou pad kom en respek hê vir die siel en gehoorsaam die Here maak die Here deel van daai besit en en moenie daai persoon net misbruik vir seksuele gunste en weet jy wat nee wat weet, ek wil nie vandag jou mee in die cheers ek gaan vir die volgende ene weet jy wat jy bind jouself alswader aan jou kultus van Satan en terwyl jy gebind is aan Satan se kultus sal hy nie worry oor jou nie want jy gaan klaar help toe wanneer Jesus Christus afkom vertooi maar daar waar jy in suiwerheid beweeg die Here en alles eer te stel Daai daakse realiteit jou tref. Soek die Here se stem op en sorg dat jy respek het vir die persoon wat op jou pad kom, enselfs ten huwelik. Weet jy wat? Jy moet jou vrou lief hê soos sy jy jouself liefhet, soos Christus die kerk liefhet. Gaan bederf haar, kyk na haar. Daai vrou, daai vrou moet onderdanig wees aan haar man. God het daai geestelike reg bo 'n vrou gestel dat 'n man die, die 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 priesterhoof en koning van die huis is. Daar moet respek wees tussen mekaar. En dit gaan nie oor jou opinie, gaan nie oor jou man of jou vrou se opinie, dit gaan alles oor die Here se opinie. Die Bybel is die fondament, riglyning, kompas om jou huwelik te laat werk en natuurlik om om deur enige beproewings of verdrukking oorwinning te kan behaal, maar daar moet God se stem die praat word doen binne jou huwelik. Hy moet die senterpunt wees en vergifnis natuurlik en liefde. Die Woord sê ek oorwin die kwaad met die goeie. Baie baie belangrik. Selfs te met 'n vrou en 'n dogter, uh julle opdrag teenoor die huwelik, die verhouding dat 'n meisiekind sal rein wees. Hooglied 2:7, Hooglied 3:5 sê die Here, vrouens van Jerusalem, moet nie die liefde wakker maak nie vir die vir die, die liefde behaag nie. Be, be, weet jy wat? Hou jouself rein, hou jouself heilig, hou jouself skoon. En weet jy wat? Moet dit nie net vir jouself doen nie, doen dit vir jou ouers en doen dit natuurlik vir jou God en vir jou geloof. Stap in daai kerk in die dag van jou trou met 'n wit rok, dis 'n teken van reinheid, dis 'n teken van heiligheid. Dit beteken dat jy 'n maagd is en dat jy respekteer vir jou God, dat jy lief is vir hom en dat jy en nou alhoop jy weet voor huwelikse seks wat dit so gevaarlik maak is jy kan miskien met daai persoon werk môre werk dit nie uit jy hart is gebreek dan moet jy weer 'n ander persoon uh, gaan soek en daar's bloedverbonde betrokke daai persoon kan miskien sy lewe verloor en terwyl jy met elke liefe persoon rondslaap word jy een in gees met almal van hulle daar sielsbinding tussen almal en die lewende hel kom om jou lewe af en jy weet nie wat gaan aan nie vertooi daar kan vloeke oor jou lewe wees bloedverbonde oor jou lewe wees en jou hele lewe se gemors so my raad vandag is jy hagiaal mensie kind in jou lewe hou jouself rein moenie onderwêreldse druk se druk soog en doen wat die wêreld wil doen nie, swem stroom op vertaal jy in plaas God en alles eerste all right doen wat die Bybel vir jou sê nie wat koer sê nie nie wat mense sê nie doen wat die Bybel sê die Here volgens seën hy wil jou oprig hy wil 'n kroon op jou kop plaas maar alwan hy dit kan doen as jy hom bo alles eerste stel en aan sy woord gehoorsaam wees selfsde met die vrou in die huwelik respekteer jou man wees hom onderdanig en um, as jy sien daar's probleme in sy lewe jy identifiseer die rooi ligte in sy lewe jy identifiseer die boosheid wat deur hom manifesteer want ek vandag vir jou sê Uh, gaan soek hulp op geestelike hulp want uh, God kan enige boosheid verdryf hier is dit klaar vir Satan en sy bose koninkryk oorwin en uh, dit is volbring en uh, die word sy enige sonde vergewe behwes jy die Heilige Gees laatter so daar is genade daar is vergifnis in in God kan God kan die onmoontlike natuurlik moontlik maak vertrou die Here baie baie belangrik ek wil vandag vir jou sê dat um, Daar by mense vra vir my, uh wanneer mag jy dan skei? Verstaan jy wanneer mag jy van jou man of jou vrou skei? Is wanneer daar oorspel plaasvind. Dit is baie baie belangrik. Dis die een punt. Alrite, wanneer daar oorspel plaasgevind is. Maar dan nou wil ek ook vandag vir jou sê dat Matteus 6:14-15 sê die Here vir jou, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So baie baie belangrik. Ek gaan nou nou meer uitkomste gee aan daai ver wat ek nou vir jou sê, maar die ander Die ander rede hoekom jy kan skei van 'n persoon um, is wanneer jy byvoorbeeld met 'n ongelowige gaan trou het. Nou as jy met 'n ongelowige, 'n ongelowige is iemand wat 'n ateëis is, wat glad nie glo in Jesus Christus nie. As jy trou met iemand wat en ander gelowe betrokke is bo boedisme, hindoeïsme, islam geloof, vertaan jy of Satanise wat glad nie in Jesus Christus glo nie. Op in in so 'n geval kan jy skei van daai persoon. Die woord sien 1 Korintiërs 7:15. As die ongelowige, dit is iemand wat glad teen Jesus Christus glo nie, as die ongelowige egter wil skei, laat hom skei. In sulke gevalle is die gelowige man of vrou nie gebind nie. God het julle geroep om in vrede te lewe baie baie belangrik. All right. So ja, dit is daai twee redes dat die is die redes hoekom waar God vir jou toestemming gee om natuurlik te kan skei. Jou God Ek wil vandag vir julle sê God en die huwelik het niks met wellness en onseledigheid beversie tyd of losbandigheid te doen nie. Dit is alles vrugte van Satan af. Dit is alles deel van die sondige natuur en natuurlike pornografie. Die woord sê as jy jou oë jou van God afvalig maak, ruk dit uit as wat jou hele liggaam in die hel baland. Jy moet onthou jou oë is natuurlik die venster van jou siel en baie mense sal nie wil trou nie want hulle is dag en nag op pornografie betrokke. Hulle bevredig hulle self of nou man of vrou is en ek wil vandag vir julle sê dit gaan nie noodwendig oor wat in vlees gebeur nie. Nie, dit gaan alles oor wat in gees gebeur en God het die liefde mooi gemaak Satan maak dit siek en beweers en dit is alles maar nadele van die mye van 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 dis alles maar nadele van die internet en dit wat jou gedagtes vasvang noem ons 'n mind control vir dit 'n uh, mind control spirit dit is 'n gees wat van jou verstand beheer vat en jy sal gebombardeer word met allerlei 'n uh, 'n uh, liste en beweersiteit en gedagtes in jou kop en uh, net die Here Jesus Christus kan jou natuurlik verlos en vrymaak van die pornografie van daai mind control spirit. Ek wil vandag vir julle sê bekeer. Almal van ons, almal of jy nou jong dogter of 'n jong seun, 'n man of 'n vrou, of 'n ou pa is, of, of jy in die huwelik is en of jy 'n ouer paar is, ons moet bekeer, ons moet terugkom op God se vlak en God deel maak. Hy moet die fondament van jou verhouding, van jou huwelik wees. Plaas hom in alles eerste. Dis baie belangrik vir die Here en God wil uh, Daar is 'n rotwo die word is van daai van van daai huwelik, van daai vriendskap, daai verhouding tussen mekaar. Dit God se stem is virskriklike belang. Ek wil vandag vir jou sê die kaftwoord van die Koringsky is die stem van God. Jy moet die Here as fondament deel het van deel van jou verhouding van jou huwelik hê. Jy moet God se stem as basis hê uh, in, in jou verhouding of jou huwelik kan nie in God die, die Bybel natuurlik moet in alles eerste wees. Baie baie belang, die Bybel is jou riglyn en kompas. Ek wil vandag vir jou sê dat um, Niks in hierdie lewe moet vir jou belangriker as God wees nie. Baie baie belangrik. Uh niks in hierdie lewe. Ek het nog 'n vrou, ek het nog kinders, ek het nog besittings en goeder, maar ek wil vandag vir julle sê niks in hierdie lewe moet vir jou belangriker as die Here wees nie. Niks. Die Woord sê, luister mooi wat sê Jesus. Dat as jy jou selfie kan verloën, jy kan Jesus Christus nie volg nie. Alrite, en nog 'n streep wat die Here dik in die Bybel trek is wat die Here sê, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, dan kan jy Jesus nie volg nie. As enigiets vir jou belangriker as God want dit is jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou jou huis, jou karre, jou finansies, jou kinders. As enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. So dis belangrik dat Jesus Christus in alles in jou lewe eerste sal staan, dat God deels sal wees van jou besit. Die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy so lief moet jy die Here hê. Alles wat daarna kom, jou man, jou vrou, jou kinders, is alles net 'n bonus, maar jy moet gefokus dat die Here wil die senterpunt van jou lewe wees baie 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 belangrik Baie van ons mense is nog babatjies in die geloof. Uh, hulle drink nog melk in hulle geloof en eet nie vleis soos die Here dit van hulle verwag nie. Dis hoekom ons hierdie aanvalle van Satan natuurlik nie raak sien nie. Jy vertaal jy nou nou hoor van, die, jy van jy weet wat hierdie boyfriend slaan sy girlfriend of hierdie man slaan sy vrou in die huwelik en dadelik skei hom en weet jy wat hierdie ou drink te veel of hierdie ou is besig met pornografie. Weet jy wat hierdie ou dobbel al die geld uit? Weet jy wat op 'n ouende van die dag omdat jy nog melk drink in jou geloof en dat jy nog 'n babatjie is in jou geloof en jy eet nie vleis nie, vervseel jy die man in plaas van die bul. Vertooi jy die probleem is nie jou man of jou vrou nie, dit is die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifesteer en daai boosheid is deel van jou man of vrou, vrou of van daai girlfriend of daai boyfriend se lewe om natuurlik julle verhoudings en julle huwelikheid mekaar te verdryf en te verwoes. Baie baie belangrik. So ons die Here wil hê ons moet begin vleis eet in ons geloof en begin doen wat die Bybel ons leer. Baie baie belangrik mos mense moet besef dat Satan misbruik ook mense as vesting om al sy vuil werk op aarde te doen. Vertaan jy baie keer iemand kan Satan binne hom hê wat hy wat hy foute gemaak het in sy lewe. Nou gebruik Satan daai persoon as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Vertaan jy hy hy hy, hy betaaf kinders en hy uh, verkrag vrouens en uh, en mishandel sy eie vrou en vloek haar skrea en so misbruik haar. Uh, Satan gebruik mense as vestings om al sy vuil werk hier buite dodinge. Ja, ons mense is geneig uh om die mante speel in die baan nie. Vertaan jy, jy jy vat somme oordeel oor jouself. Daai ou moet tronk toe en mag sy siel in die hel vergaan. En sulke goed, jy spreek self oordeel uit. Maar op 'n ander van die dag, daai persoon is vasgevang in die gevangenskap van Satan. Doen bekeep, doen bevryding op daai persoon volgens God se perfekte wil en tyd. Jy sal daai persoonie ken nie want die krag van die Heilige Gees is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daarteenoor staan nie. So ja, ons mense is baie onkundig. Ons drink meal kom ons as ons op bobbe kyk sien nie geloof en ons is so in die wêreld ingetrek ons sien alles ons sien die vleeslike aspek van ons geloof raak maar van die geestelike aspek van ons geloof is ons dwaas ons dit ons is so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom en dit is hoekom daar soveel ergskenisse is dit is hoekom daar soveel hartseer en wraak haat en hartseer is hier buitekant is omdat ons mense nie meer ons Bybel ken nie en dat ons mense nie meer ons God ken nie en die gees van waarheid hier binne ons harte is jy want as jy die gees van waarheid in jou lewe het moet jy met God kan praat en hom kan deel maak van al jou besluite en dan sal jy natuurlik die vyf aan sien vir wie hy werklik is baie baie belangrik. Die Here wil deel wees van elke besluit wat jy maak in jou lewe vir almal. vir almal in die lewe is daar genade vir almal wat foute gemaak het en enige man hier buitekant of hy baie drink of dobbel of hy sy vrou slaan en of die vrou die man slaan of die vrou pornografie is of sy haar man slaane misbruik en, en kredietkaarte opgebruik vir almal is daar genade en vir almal is daar 'n uitweg Enige sonde sê die woord is vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Baie baie belangrik. So vir almal daar genade deur die krag van die Here Jesus Christus deur die bloed van die lam. Al wat jy moet doen, jy moet jou sondes kan kom bely en uh, God is getrou daarvervolgens in Johannes 1 vers 9. Hy sal jou sondes vergewe en jou al jou skoon was van al jou ongeregtighede. Baie baie belangrik. Ek wil vandag veel sê dat die kaaf word van die koring geskei deur die stem van God. Jy moet God se stem kan hoor. Jesus het Jesus het gesterf daarvoor uit die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Uh jou grootste vyand in vandag se lewe, wil ek vandag vir julle sê, is valse Christene, uh, halwe Christene, hipokrits, mense wat in die naam van die Here spreek en optree sonder dat God hulle opgeroep het. Ek wil vandag vir julle sê, hier's baie van hulle hier byte. Baie mense wat Christene is en net omdat hy 'n Christen is, ja en amen, jy alles wat hy sê en weet jy dit is, weet jy wat hierdie ouse Christen, hy te wit vel, hy praat Afrikaans nou vir afgod as jy spring jy nie vier dan spring jy nie vier. Baie mense glo in Jesus Christus en uh, hulle glo hulle gaan hemel toe. Hulle glo wat Jesus aan die kruis gedoen het. Maar weet jy wat? Gaan kyk hoe lewer daai mense. Gaan kyk of jy die Bybel in praktyk op sy lewe kan neersit. Verstaan jy? Party mense wil vanaand moord pleeg, môre wil hulle vir God om verskoning vra. Die volgende dag wil hulle rondtoer, dan wil hulle die volgende dag vir God om verskoning vra. Die volgende dag gaan gaan gebruik hulle dwelms. Dan kom hulle terug of hulle offer hulle vrouens en hulle kinders op aan vrymeslaars en al hierdie af godsdienste satanisme of hierdie uh, oproep van voorvadergeeste rituele of kultes daai afgodsdienste en weet jy wat die volgende dag dan wil hulle vir God om verskoning vra dan die ander dag dan kom hulle op Sondag en sê hulle sê hulle sabbatdag is op die, op die Sondag daai heilige hulle nie God se dag nie hulle gaan sit op sportpawiljoene gaan onder teensport of gaan eet uit in restaurante of doen besighede in die shopping malls en ja Nehemia 13 jy gaan jou antwoord daar kry gaan kyk wat het Nehemia gedoen in Nehemia 13 Doen jy in Jeruselem kom en mense doen besigheid op God se dag? Jy moet respek hê vir God se dag. Jy moet dit kan heilig en moet die aan die Here eerbied gee vir jou geloof in jou God. En baie baie belangrik, jy gaan vir God nie so dien nie. Baie mense wil elke dag in sonne lewe en op op die rig van genade beweeg en en onder liefde en genade en menseregte allerhande bose sondes onder die mat en vee. Ek sê vandag vir jou, gaan die Here in jou hele lewe nie so dien nie. Vat jou Bybel Hoe moet jy aan die aasblik wat dit beteken niks vir jou nie. Jy gaan nie hier in jou hele lewe nie so dien nie. Jesus Christus het vir die vrou wat op oewerspel betrap het, gaan uit, het hy gesê, gaan uit en sonogg nie weer nie. Dieselfde met daai persoon wat hy laat uh, daai blind daai man wat blind is wat hy genees het in die in die in die tempel wat hy gesê het, gaan uit en sonogg nie meer nie. All right, jy kan nie van God se genade van Jesus se kruisdood te bespotte maak nie. Dit gaan nou inal. Dit gaan jou totaal en al gaan dit jou inhaal en jy gaan baie baie sleg pak slaag kry. Derwyl ek hierdie woorde spreek, gee die Here vir my in my hart wat ek voel nou Lukas 13, Lukas 13 vers 6 tot 9, luister mooi so die gelykenis van die onvrugbare vyeboom. Luister mooi, daarna het hy hierdie gelykenis vertel. 'n Man het 'n vyeboom gehad wat hy in sy wingerd geplant, wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarin kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, "Kyk, dis nou 3 jaar dat ek dat ek aan hierdie vrye boom vrugte kom soek en ek kry niks nie kap hom uit waarom moet hy langer die, gr die grond uitput maar die tuinier antwoord meneer laat hom nog net hierdie jaar staan ek sal die grond rondom hom omspit en bemest miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra maar so nie kan u hom uitkap luister mooi die woord daar skrif word sê vir jou dra vrugte of word uitgekap. So jy moet vrugte dra, bewys jou bekering met dare wat by jou bekering pas. En as jy nie vrugte dra nie, gaan jy uitgekap word. Dis wat hierdie woord vir jou sê. So dis baie baie belangrik. As ek vandag 10 Christene uit jou kerk uitvat, maak nie saak wat 'n kerk konstansie is. As ek 10 Christene uithaal, ek sit hulle voor jou neer en ek sê vir jou luister hierso, een van hulle is vals. As jy nie vir my kan sê wat die een is vals as jy nie met God te voordering nie, nie met God kan praat nie. Hier's baie halwe Christene hier buite. Ek wil julle vertel my lewensverhaal. Dit klink snaaks, maar ek deel dit met julle omdat die Here dit op my hart lê. Le. My lewensverhaal met my vrou Janine. Uh daar was 'n stadium wat ek, toe ek wat ek half 'n neke te voor ek tot bekering gekom het in 2013. Nou weet jy, sy het 'n brief in die hand gehad volgens die woord van God om my te skei. En nog steeds het sy besluit daarteenoor en sy nou, weet na my skoomma met haar pa sy besluit luisterie sy gaan my vergewe en sy gaan werk aan haar hy huwelik en sy het my vergewe en sy sê koor kom ons kyk vorentoe ons werk aan die huwelik weet jy wat ons liefde vir mekaar beteken baie en weet jy Baie baie belangrik. Ek was verskriklik lief vir haar en sy was verskriklik lief vir my, maar ons maak foute en terwyl Satan deel van my lewe was, is daar maar net 'n sekere kant van my. Aan die een kant wil ek getrou wees aan die Here, aan die ander kant uh, het ek 'n swakheid in my gehart en en Satan het dit natuurlik kom uitbuit. En ek wil vandag vir jou sê, daai dag wat sy my vergewe het, van daai dag af wat sy my vergewe het, Sou sou julle my nie glo nie en uh het ek het ek weer my vrou gaan rondneek. Ek het seker omtrent twee keer of drie keer met ander vroue ons gaan rondslaap. Na sy vir my daai kans gegee het, na sy my vergewe het, naby na my skoonma met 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 met, met my met haar mooi gepraat het, sy vir my kans gegee het, het ek weer eens uitgegaan en ek het weer twee keer of drie keer my vrou my vrou gaan verneek. En weet julle hoekom? Maar wie weet wat? Ja, ons vergewe mekaar en ons dink ons is in beheer en ons dink ons het beheer oor die pad vooruit toe, maar ons het nie altyd daai beheer nie. En as boosheid deel van jou lewe is, dan dan dat dit kan net wegspringie daai as, as vertoon jy liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. En weet jy wat? Daai boosheid wat deel van jou lewe het of daai daar's geestelike deure in jou lewe op of dit nou deur jouself of jou bloedkleine kom, daar's geestelike deure van sondes in jou lewe oop. Die Here het my al hierdie dinge kom leer. En of daar's 'n vesting wat deur hom manifesteer of Satan kom vat regte wat nie aan hom behoort nie en selfs partytike gaan jy deur beproewinge en verdrukking. Maar in my geval was daai boosheid binne my en daai boosheid kan nie net jou liggaam uit vrye wil verlaat nie. En weet jy wat, die dag toe ek 2013 tot bekering gekom het, die 11de van die 11de maand, my hart vir die Here gegee het. Ek het my sondes bely aan die Here. Ek het mense gebel wat my tenaago kom, wat my seer gemaak het. Ek het hulle vergeef soos die Here wil, soos ek wil hê die Here moet my vergeef. Ek het na my vrou toe gegaan en gesê, "Weet jy wat, Ek wil jou iets vertel en dit gaan jou heel moontlik baie baie seer maak. En weet jy ek is bereid om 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 daat Fatima wat na my kant toe kom, maar ek het my hart vir die Here gegee. Ek wil 'n pad saam met die Here stap en ek wil my huwelik laat werk. Ek wil vir jou goed wees. Ek wil die pyn wat ek in die seer wat ek oor jou lewe gebring het, wil ek graag verander en ek wil vir jou 'n goeie man wees. Ek wil 'n verskil maak in jou lewe en die kinders se lewe. Maar weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê ek het my twee drie ander vrouens ook gaan slaap nadat jy my daai tyd vergewe het en weet jy wel wat as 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 my vrou dit miskien uitgevind het voor ek tot bekenning gekom het het sy my heel mooi ek ek glo dat as sy dit gehoor het sou sy my definitief geskei want dit maak 'n vrou seer op daai spesifieke stadium het jy nie gevoel nie jy worry nie jy worry nie hoe seer jy ander mense maak nie en weet jy wat jy moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie weet jy wat ek was so selfsugtig hoogmoedig en in myself vasgevang en op 'n uite Daag het sat aan my misbruik as 'n vesting om al sy vuil werke te doen en weet jy wat die dag toe ek op sak en as by my huis opplant en ek sê Here hier is ek ek is ja maar dis nou een van twee keuses of ek pleeg selfmoord wat my hele lewe te mekaar in geval of ek gee my lewe vir jou en dan gaan hierdie pad saam met jou stap was my keus om 'n pad saam met die Here te stap en uit my kom vergeefheid my kom verlos en vrymaak Maar er wat as hart op hart gedruk, daar kan nie geheime. Dis in jou en jou vrou of dis in jou en jou man wees nie. As jy foute gemaak het, Satan gaan kapitaliseer op daai leunte se mekaar. Daai geheim wat jy van mekaar weghou, Satan gaan gaan kapitaliseer op. As daai geheim nie oorgepraat word, as dit nie in die lig kom nie, gaan Satan kapitaliseer op daai fout wat jy gemaak het. En dis die laaste ding wat jy wil doen. En weet jy hulle wat? Naak met my vrou gepraat, sy my nog steeds vergewe en sê, "Koert, ek kan die Here in jou hart sien." En weet jy wat? Uh, ek ek wil werk aan my huwelik. Die kinders het jou nodig, ek het jou nodig. Hulle het my vergewe weer eens. En weet jy wat? Dankie Here, nê. Nee. Ons is al van 2013 af loop ek as, amper vir 6 jaar op pad saam met die Here wat ek die grootste wonderse in die lewe sien hier buitekant en die Werke wat God doen en ek het 'n verhouding met hom en ek sal dit vir geen geld vir niks in hierdie lewe prys gee nie. En ek wil net vandag vir julle sê, verstaan julle, ek sê dit vir julle omdat ek self kennis en wysheid het. Ek sê vir julle dat ek my vrou, my vrou het my vergewe. En nog steeds na sy met daai kant geëet, het ek nog steeds daai kant aan my gehad wat vrouens jag en wat allerlei nonses aanjag en sonnes aanlewe tot die dag wat die Here my aangeraak het en wat ek oop kaarte gespeel, my hart vir die Here gegee het en die Here het my ontvanklik gemaak, die Here het my oortuig, hy het my gedraai en daar was 'n kees uit my eie hart uit wat ek gesê het die Here hier is ek. En weet jy ek het oop kaarte met my vrou gespeel. So Satan het nie meer stokke gehad om my te slaan of klippe op my skouers te pak nie want ek het die Here in die oog gekyk en elke leen, elke se sondes in die lig gebring. Dis gebreek. Die Here het my verlos en vrygemaak. Baie belangrik. Ek het my sondes bely, ek het bevryding ontvang en ek is in suiwerheid en heiligheid voor die Here. Baie baie belangrik. Ek is die Here ewig dankbaar uh, vir dit wat die Here natuurlik in my lewens gedoen het. Satan maak mense blind en doof en ja, jy moet onthou dat 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. In my raad vandag gaan elke jong seun, jong dogter, jong man, jong vrou uhiewelik paar ouer paar as gaan vir bevryding jy weet in sonde belynes as jy met sonde belyd werk wat ons gewoond is wat jy jou sonde aan die Here bely werk ons in vlees maar as jy werk in bevryding werk jy in die sieelinggeestes afdeling van 'n persoon ek weer het vir my geleer dat daar kan geestelike deure van sondige mense se lewe oop is of vir derself of hulle bloedlyne kom daar kan vestingdeure om manifesteer satan kan kom regte vat dit wat nie aan hom behoort nie en dis hoekom uh vir, dis hoekom sonde bely en hoekom bevryding is so baie baie belangrik is baie baie belangrik. Jy moet opreg wees soos duwe versigtig as so slange. Jy moet waaksaam wees teen die bose aanvalle van Satan en natuurlik in jou in jou verhouding en jou huwelik. En my raad is kom terug op God se vlak. Lees jou Bybel, bid elke dag. En ek wil vandag vir julle sê, hoe lyk like 'n huwelik volgens God se beplanning? Hoe lyk like 'n egte suiwer huwelik volgens God se bepaling? Is Vir God is die huwelik eg en baie baie heilig. Jy moet opreg wees voor God, baie belangrik en staan onvoorwaardelik by jou beloftes wat jy teenoor jouself, jou eggenoot en teenoor God, jou Vader in die hemel gemaak het. Dit is verskriklik belangrik. Jy kan nie elke keer is die plaas waar word net nou skei ek en ek hardloop weg nie. Jy bring 'n vloek oor jouself. Die Here sê hart en duidelik wanneer mag jy natuurlik skei? Wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie en 'n uh, liefde en vergifnis kan enige huwelik probleem oplos en uitsorteer in my geval my vrou kom my gelos het die eerste keer toe ek haar rond te geslaap het met 'n ander vrou geslaap het en haar keuse was om my te vergewe. Haar keuse, sy het die brief in die hand gewor skriftiere kon sy gesê, weet jy wat, Koert, ek het verskriklik baie seer, weet jy wat, ek sien nie 'n toekoms verder in jou nie. Ek kan nie verder werk aan my huwelik nie. Cheers, volgens die Bybel kan ek jou skei. Ek is klaar met jou. Ek gaan jou dag vaar en jy sal jou kinders sien wanneer ek en al hierdie gemors wat daarmee gepaard gaan. Weet jy wat my vrou se keuse was om my te vergewe. Die Bybel sê ons as Christene, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Self 70 maal 7 dit is die woord van God leer en Matteus 6:14-15 sê die Here as jy ander mense nie kan vergewe kan God jou nie vergewe nie. Ja, my vrou het 'n brief in die hand gehard en sy het meer as genoeg reggehard om uit te stap uit daai huwelik. Ek het dit oor haar gebring, ek het dit oor die kinders gebring en nog steeds het sy omgedraai en sê, "Weet jy wat? Ek vergewe ek jou, Kuslivia, gaan werk aan die huwelik." En nog steeds na alles het ek weer uitgegaan twee keer, drie keer uh gaan vernietig. Vertoon julle hoe werk saak dan in die huwelik. Hoe beheer jy jou lewe verwoes? Hoe probeer jy jou kinders, jou vrou of jou man se lewe verwoes en dis hoekom dis so kritiek en baie belangrik is om vir bevryding te gaan, jou hart vir die Here te gee en te begin die Bybel te gehoorsaam en God alles in jou in jou lewe eers te stel. Dis verskriklik vir verskriklik baie baie belangrik. So met liefde en vergifnis kan enige huwelik sy probleme oplos en uitsorteer en baie belangrik jou witrok in 'n huwelik, enige man, enige jong man of vrou As I my kind nader daai kerk afstap, daai wit trok is 'n teken van heiligheid en van reinheid, dis 'n teken van maaglikheid. En weet jy wat Jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, vir God sal jy nooit in jou lewe lieg nie. Dit vir God baie baie belangrik. Jy kan jou huwelik dra soos jy wil, jy kan jou eie kop volg, jou lewe loop hier buite kan sonder die Here. Maar jy moet besef en weet dan jy is deel van die wêreldse huwelike hier buite. Jy kan God deel maak van jou verhouding van jou huwelik, van jou besluite en rein en heilig bly tot die dag van jou huwelik en God sal deel wees van daai huwelik. Hy sal natuurlik die fondament, riglyn en kompas van daai huwelik wees en natuurlik enige seksuele kontak hour binne die huwelik, glad nie buite die huwelik nie. Gehoorsaam God se woord as jy wil hemel toe gaan. Die woord sê wie om eer sal hy eer en wie om midnag sal hy midnag. Uh binne God se wil sal haar seënings en vreugde wees. Uh buite God se wil vervloeking en hartseer baie baie belangrik. Soos ons kon sien met daai jong vrou wat haar hele lewe het tosysy buite God se wil intree die verkeerde man trou wat haar net vervloeking en hartseer, sy was mishandel, was geslaan, alles het verkeerd gegaan. Ek wil vandag vir julle sê dat uh behandeldinge daar baie huwelike gebreek en baie kinders, baie vrouens, baie jong mans en in wie jy baie sien hier buite voor hom, maar op 'n einde van die dag as jy in gee daarna kyk pinpoint alles na een woord toe en dit is Satan en sy bose koninkryk. Daar waar hy die huwelik verwoes, as hy die huwelik verwoes, is, dan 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 dan's dan alles verwoes. Manne vrous verwoes. Môre is daar 'n nuwe stiefpa vir nuwe stiefma wat met die kinders speel of die kinders uh, mishandel en so dryf 'n familie uitmekaar uit het, en Satan het gekry verteiwelig God, vir God is die huwelik baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê in my uitondervinding in in die, in die werk wat ek doen, het ek op 'n baie baie dubbelsinnige leiding in God se woord gekome 'n dubbelsinnige skrif uit God se woord het wat van Paulus nogal afkom wat my nogal baie verbaas het ek het ek het baie ge, ge, gepraai daaroor met die Here en ek wil dit graag vir julle lees want dit is baie mense kom na my toe en hulle gee hierdie skrif dat jy vir enige rede kan skei ek lees dit vir julle Jy gaan die skrifgie gaan jy natuurlik in 1 Korinteë 7 kry vers 10 en 11 1 Korinteë 7 vers 10 en 11 jy weet baie mense Hulle skei vir enige ding. Vertoon jy as die man baie drink, dan gaan skei hulle. As die man die meisiekind slaan of die vrou slaan, dan gaan skei hulle. Of wanneer die vrou die man slaan, dan gaan skei hulle. Of wanneer hulle met hulle geld nie saam kan werk nie, dan kom kopstamp in die badge dan skei hulle. Of hy dobbel uit te fy, hy, hy gaan hang partytjie by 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 verkeerde plekke, bordele en hoerese uit of weet jy wat, hy hy gaan ehm um, hoe kan ek sê, môre petery miskien met jou dogter of met jou kind. Daai tipe goed vind binne die huwelike plaas en hierdie skrif luister dit wonderlik hoe die Here my gelei want ek het hierdie skrif ook laas geraak gelees en ek wil dit saam met julle deel is Paulus wat hier praat 1 Korintiërs 7 vers 10 en 11 luister mooi die getroudes beveel ek nee nie ek nie maar die Here dat 'n vrou nie van haar man mag skei nie as hy tog skei moet sy daarna ongetrou bly of haar met haar man versoen. Net so mag 'n man ook nie aan sy vrou van sy vrou skei nie. So eintlik wat hierdie skrif sê, as jy dan wel besluit luister ek wil nie meer getroud wees met jou nie, dan kan jy wel skei. Maar jy mag nie weer met 'n ander man trou nie of jy mag nie met 'n ander vrou trou nie. Dis wat hierdie skrif vir mense sê en baie mense gebruik hierdie skrif om toe te laat om uit die huwelike te kom. En dit is vir my 'n baie dubbelsinnige skrif. Want as ons terug gaan na die woord toe wat die seun van die mens, die Christus, die seun van God gespreek het, wanneer mag jy sê wat die woord hart en duidelik net deur oorspel. Die woord sê Jesus Christus het gespreek, die seun van God wat hy gesê het as As jy jou man of wanneer jy jou vrou skei deur enige rede behalwe deur oorspel. Alraai, as jy jou man of jou vrou skei vir enige rede behalwe oorspel, dan maak jy dat daai man of daai vrou eg breekpleeg. En enige ander man of vrou wat met daai man of vrou trou, pleeg ook egbreuk. Baie baie belangrik. Verstaan jy nou, hoe dubbelsinnig is daai skrif? En mense moet baie baie pas op as jy wil hemel toe gaan, moet jy God se woord hart en deule kan gehoorsaam. Jy moet jou Bybel ken. Jy kan nie net maak wat jy wil uit byte nie. Ja, jy kan seker maak wat jy wil, maar dan moet jy nie vra vra as Jesus Christus afkom en jy sit aan hakel voor God en jy mis die koninkryk van God. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam. So daai skrif is vir my baie baie dubbel dubbel syndag en ja ek het met die Here ook gepra daaroor en weet jy wat ek voel baie baie rustig dit dit wat ek wat die Here op my hart kom lê dat ons staan die woord sê al wanneer jy maar skei as wanneer daar oorspel plaas gevind het klaar alrite enige ander sonde is oorwinbaar want ons steeds al het daai persoon oorspel ek het ook oorspel gepleeg so, ek het ook by ander vrouens slaap en weet jy wat Die liefde oorwin die kwaad. My vrou se keuse was om my te vergewe. Ons liefde was net sterk vir mekaar. Dit het van beide kante afkom. Ek het gesê, "Maar weet jy wat? Ek het foute gemaak, maar ek is nog steeds lief vir jou. Weet jy, ek is 'n swakkeling, ek is 'n sondaar. Ek is jammer." En weet jy wat? Nou steeds het sy my vergewe, soos Jesus Christus. Die Woord sê as jy ander mense kan vergewe, kan God jou nie vergewe nie. Nie een van ons se sondefoute nie. Maar op 'n effe dag, die kern Die belangrikheid van bevryding is baie baie belang, wat ek ook in my lewe geleer het. Daar waar die Here jou nader trek aan Hom, gaan vir bevryding dat jy kan gesuiwer word van enige geeslike regte wat Satan oor jou lewe het, enige vorm van vervloeking wat oor jou lewe het, enige bloedverbonde wat oor jou lewe het. Verstaan jy, feelsbindings en waar jy enige gees met ander mense gewoon, jy wil dit nie saam met jou dra nie. Jy word verlos en vrygewe dat jy die Here se stem kan hoor en met die Here pas stap en jou oë gefokus hou op die dinge van die hemel. Baie belangrik. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal jy natuurlik aangeval word. So ja, dit was vir my 'n baie sinnige, dubbelsinnige skrif uit God se woord, natuurlik van Paulus af en ek het dit voor die Here gaan lê en die Here het my net weer eens teruggevat by die skrif wat Jesus sê het. Al wat jy mag sê is wanneer daar oorspel plaas gevind het. Dit hoe is hoekom jou besluite so belangrik is die dag. Jong meisie kind, jong seun, dit daarvan jy voor by troonstoel gaan staan voor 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 die kerk wat jy belofte maak. Jy doen dit nie daar vir love and charity nie. Jy doen dit teenoor God, jy doen dit teenoor jouself, jy doen dit teenoor jou vrou en jy doen dit natuurlik teen voor die kerk as getuienis. En dis baie baie belangrik dat jy self weet jou die persoon wat jy mee trou, jou eggenoot genie Here hy kan hy of sy kan die stem van God hoor hy's 'n groot gesaafde kind van God die ouers se seën moet daaroor wees God se seën moet daaroor wees dan sal haar nie as kleinens wees so laat tans wees die statistieke Dit tat die statistieke jy byt is skokkend. En soos ek vir julle sê, hierdie is my werk. Ek doen berading, ek werk in hierdie werk en ek het julle vandag net een verhaal vertel van een jong vrou wat op my pad gekom wat Satan gekom het, haar hele lewe uitverwoes, uitmekaar uitgeruk het deur verkeerde keuses in haar lewe. En ja, dit is soos 'n soos 'n domino effek. Nee, koms net by die volgende hou, hulle val alles uit. Koms net by die volgende, maar val alles uit. Die kinderval uit, maar alles val uit mekaar uit. Want waar God nie is nie, is Satan baas en hy't natuurlik kapitaliseer uh, op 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 haar swakheid en haar verkeerde keuses. Dit is baie belangrik. Die Here weig vir my in in die volgende skrif uh, het die Here vir my gegee wat ek graag met julle wil lees. Wat wat Petrus vir die mense sê dat baie mense het 'n uh, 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 Paulus se briewe ook maar verkeerd opgevat en dan hulle eie interpretasies by die heiligskrifte gaan neersit en die Here wil graag hê ek moet vir julle hierdie skrif sit lees Paulus het mense gewaarsku hy het mense gewaarsku in hierdie volgende skrif dat uh, sekere van Paulus se briewe moeilik is om te verstaan en oningeligte en ons dan vaste ge mense gee daaraan 'n verkeerde uitleg, baie baie belangrik. So Petrus het die mense dan kom waarskyn, dit vir ons ook kom waarskyn in die Bybel dat baie keer soos daai skrif wat ek nou vir gee, 1 Korintië 7 vers 10 en 11, dit was vir my 'n dubbelsinnige skrif in God se woord wat van Paulus afkom. Ek het nie lekker saamgestem, ek het nie lekker vat plek gekry nie. Ek het gaan bid daaroor en natuurlik het die Here vir my die klaring ook daar gegee, die uitkoms vir die leerstelling wat ek nou elkeen toe van julle bring. Maar 2 Petrus 3, dis wat die skrif wat Paulus, ag wat Petrus ons waarsku oor oor sekere briewe van Paulus wat lyk hoe moeilik is om te verstaan en dan natuurlik sal ongelukkige mense daaraan verkeerde uitleg te gee en mense mislei en uh, ja as jy Jakobus 3 vers 1 as, sê die woord laat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word en ek vat my werk wat ek vir Here doen verskriklik verskriklik ernstig en ek weet ek werk nie met gewone net 'n gewone besluit en ons werk hier met siele van mense en of dit gaan of jy hemel toe gaan of hel toe gaan en as jy verkeerde leiding gee as jy dwaas en jy gaan natuurlik pa staan vir daai keuses besluit ek lees vir julle die skrif wat Petrus geskryf het oor Paulus se briewe 2 Petrus 3 vers 14 tot 16 ek skryf dit vir julle ek, ek lees dit vir julle daarom geliefdes terwyl julle hierdie dinge verwag moet julle julle daar daarvoor beywer om vlekkeloos en onberispelik voor God en in vrede met hom te lewe en beskou die geduld wat ons Here met ons het as 'n geleentheid om gered te word so het ons geliefde broer Paulus immers ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskrywe vers 16 Hy skryf dit ook in al sy briewe waarin hy oor hierdie saak handel. Daar is dinge in sy briewe wat moeilik is om te verstaan. Ongeligte en onstandvasige mense gee daaraan 'n verkeerde uitleg, soos hulle trouens ook doen met die res van die skrif en dit tot 'n eier ondergang. Dit is 2 Petrus 3 vers 14 tot 16. So ja, raai waarskynlik Petrus ons dat daardie partyke 'n bietjie dubbelsinnigheid is in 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 Paulus se briewe. En dis hoekom God se stem so belangrik is. Jy weet my broers en susters, jy kan enige Bybel voor my neersit, die 33 vertaling, 53, 83, die lewende woord. Bring enige Bybel na my toe. En op enige dag dat die Here vir my skrif gee uit daai Bybel, hy sal die Here vir my 100% sê, maak nie saak wat daai skrif my teen mekaar maak nie, ek kan met die Here in my gees praat en die Here sal vir my 100% sê, wat beteken daai skrif? Vir wie is dit? Vir wat is dit? Wat dit werklik beteken. Verstaan jy, daar's baie mense wat die Bybels oorskryf en ehm um, Dit kan partykeer 'n bietjie dubbelsinnige misleiding wees en dit kan natuurlik baie mense verkeerde uitklaringe gee aan die woord en dis hoekom God se stem so baie baie belangrik is. Ek wil vandag afsluit. Ek is klaar wat ek wil vir julle sê dat ek praat met elke jong dogter en elke jong seun en of jy 'n student is of jy op skool is of jy 13, 14 of 15 is of jy 'n jong paartjie is in die huwelik en of jy 'n ouer paar is wil ek vandag vir julle sê, weet jy wat, mishandeling of dit verbal abuse is of dit die mond kom mondelinge mishandeling en of dit fisiese mishandeling wil ek vandag vir julle sê dis alles van Satan af. Dis alles sy takke van die groot wortel probleem in 'n persoon se lewe. En weet jy wat? Alles punt point na een punt toe en dit is Satan en sy bose koninkryk. Ons mense is verskriklik onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom en ehm um, Ja, dit is maar net dwaas om alles se wêreld te probeer uitsorteer. Dis hoekom daar soveel egskeidings is. Dis hoekom daar soveel pyn seer en hartseer is. Jong meisiekinders wat uh lief geraak het vir 'n jong man en hulle is wel miskien nie met daai man getroud nie, maar weet jy wat? Hulle was se 2 of 3 maande saam en weet jy wat? Hulle daai man het die mooiste karre, die huise, geld, hy het die mooiste arms, hy't fris gebou, hy het die mooiste persoonlikheid en ruk die mat onder haar uit en môre val sy oop. Sy laat die man met haar seks het, en weet jy wat daar's soveel regte wat daarmee gepaar gaan by te huwelik en weet jy wat voor die huwelik of voor dit daarby kom werk hulle dinge nie meer uit nie satan kapitaliseer daar is uitmekaar uit en sy's tweedeans sy's nie rein nie sy's nie heilig nie en môre moet sy voor 'n ander man kom staan en sê weet jy wat ek is tweedeans ek is misbruik daai ou het my vir 'n sakker gevat of weet jy wat uit die voet die, die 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 mat onder my uitgeruk en weet jy wat ek het byte God se riglyne ge, gegaan en weet jy wat môre As jy te leer gestel het in jouself, jy kan jouself jy vergewe, jy kan nie voor God staan en, en jy jy's te leer gestel in jouself. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Kom kom terug na die Here toe, gaan bely en enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laaster. Maar my raad ook vandag is gaan vir bevryding, wat jy verlossing bevry kan word van enige iets wat deel van jou lewe is wat nog nooit van jou af weggevat is, waar jy miskien enige gees met 'n ander persoon geword het wat nie deel is van jou huwelik nie, waar daar 'n bloedverbondte is met verkrachting of in voorhewelikse seks, siels binne waar daar miskien 'n vloek oor jou kan wees en self bloedverbonde. Baie belangrik, jy wil dit nie saam met jou dra nie, jy wil verlos en vry kan word. En my raad vandag vir elke jong seun en jong meisiekind. As jy wil koninkry toe gaan en jy wil jou lamp volhou in die lig vir die wêreld skyn hier buite, plaas God aan alles eerste. Dit wat ek vandag gespreek het, het ek uit die Bybel uit vir julle bekragtig en bevestig en ek vertrou die Here dat hy Die kunst mis in die water en jou hart sal gooi dat hy jou ontvanklik sal maak en jou sal oortuig en die saad sal die die lande sal inoes as die saad ryp is en dat God se perfekte wil in hierdie leerstelling sal wees en ek vertrou die Here dat hy jou sal aanraak en mag die Here se perfekte wil in elkeen se lewe geskied sien nie vyand vir wie hy is moenie net gaan skei want skei skei is nie staan by jou belofte dat jy teenoor jouself en teenoor jou eggenoot en teenoor jou God gemaak het en sien nie vyand vir wie hy is gaan kom by die omstandighede Here dan gaan soek geestelike hulp gaan soek die Here se hulp op, op en beweeg terug na die Here toe en oppas om die klippe te gooi terwyl jou eie lewe nie reg is nie jy moet met God 'n verhouding hê jy moet jou saak reg hê by die Here sodat jy kan bid vir ander dat jy kan werk aan ander jy kan nie ander mense wil help as jy self uit mekaar uitval nie baie baie belangrik ek dank almal vir die voorreg om hierdie wysheid hierdie leerstelling met almal te deel en uh, hou julle lampbe vol laat die lig kyn wees diensbaar en bruikbaar vir God se werk en sit geloof by julle voete bid dat die Here julle voete op die grond sal hou dat hy julle arms in die lug sal hou en dat julle God dat elke dat waar julle ook al gaan waar julle praat en opleer dat elke tree geseën en gesalf sal wees en laat die Here bo alles verheerlik sal word. Ek vra dat die Here julle sal seën en dat hy sy seuns en dogters op aarde sal verheerlik deur die deur die, die, die krag van die Heilige Gees wat binne hulle lewe, maar laat elkeen van ons, jong seun, jong dogter, jong man, vrou student ouerpaar dat ons God sal vir julle deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê wat help het julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woorde nie? En, ja, geloof gaan gepaard met werke en werke gaan gepaard met geloof. Gaan lees gerus Jakobus 2:14 tot 26. Daar sal jy sien daai skrif uh uh hulle gebruik hier vergelyking van 'n man Uh, uh, wat wat 'n uh, liggaam sonder asem is dood, so is die geloof sonder die werke ook dood. Gaan gerus, lees jou Bybel Jakobus 2:14 tot 26. Geloof gaan gepaard met werke en werke gaan gepaard met geloof. Dit loop hand aan hand saam en so word die Here in die hemel natuurlik bo alles verheerlik. Geseënde dag dat vrede word vir almal toegewens. Ons gesels gou weer hoor, bye bye. Goeiemôre almal. Um, ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Dankie vir